Dames en heren, ladies and gentlemen, if I can have your attention please. Baie welkom hier vanoggend. A warm welcome to each and every one of you, also to our online viewers. Baie dankie aan Beaufort West se boere wat vanoggend hier is. Dis regtig vir ons 'n voorreg en ek dink Siyabonga is so gepas om te sê thank you Beaufort West that we can be here this morning. Dis vir ons regtig 'n eer en 'n voorreg. Ek het gisteraand het ek Leipold se gedig gelees van Oktober maand, en toe dink ek, Leipold het die gedig geskryf in sy wêreld, wat het mos nou Oktober maand baie mooi is, daar in die Sederberge, en toe dink ek, my wens is dat in Beaufort West, moet het net so mooi wees, hierdie jaar Oktober, and when we came yesterday, and I saw the wind, and the rain forecast that's gonna come, dan lyk het vir my Oktober maand, gaan 'n goeie maand wees vir Beaufort West gemeenskap op. So, what does Siyabonga mean? Firstly, it means thank you. And it's actually the information days that we've always hosted at Agri Expo Livestock that we've transformed a bit and we're taking it to the people. Ons vat dit na die mense toe, na die gehore toe, na die mense toe in verskillende streke. En Beaufort West is die eerste streek waarna toe ons dit nou bring. So we are very proud of Siyabonga. It also stands, the S stands for sharing, the I stands for information, for better yields in agriculture for the benefit of a next generation agriculturalist. And as you sit here, you are all next generation agriculturalists. Ons het nuwe generasie boere en ons wil graag beter boer. And that's why we are hosting these information days. So, as you would have seen in almost all of our adverts that this day will be presented mainly in Afrikaans. Ek het vanoggend met 'n boer gepraat. I spoke this morning to one of the Beaufort West farmers that's here, and he said, when you come to Beaufort West, you can't come and speak English with us. We won't understand you. En dis hoekom ons dit hoofsaaklik in Afrikaans gaan doen. Next week we're having another Siyabonga day in Grassy Park, that will be mainly in English. So if there's some of the online viewers now that really does not understand Afrikaans, please tune in next week, the same time, also via the same link, and it will all be presented in English. Maar vandag is ons in Afrikaans hier in Beaufort West. If there's any questions from the online viewers, please ask it in English, and we will answer it in English for you as well. We've got a very exciting lineup of speakers, and like I said, please send your questions. They've already came in quite a few questions from the online viewers, and we'll ask it straight after the speakers when there's an opportunity for questions and answers. So baie welkom en dan ook aan julle hier wat nou hier by ons sit in die gehoor. Ons het ook 'n mic, Claudine, na agter gaan dit hanteer. So as jy 'n vraag het vir die sprekers, wys duine geen net 'n aanduiding en dan gaan ons die mic na julle toe bring en dan kan julle 'n vraag vra uit die gehoor uit ook. Staan net vir ons op want ons het 'n kamera span hier wat julle wil graag in die shot kry. So laat ons net sien wie dit is wat die vraag vra. Then before we start, I think there's just a few people that I need to thank, and I firstly want to start with our Heavenly Father. Baie dankie aan ons hemelse Vader wat vir ons die liefde gee vir landbou. As ons nie lief gewees het vir landbou nie, sal hierdie saal in Beaufort West vanoggend nie so vol gewees het nie. En sou ons nie in die landbou gewees het nie, want jy kan nie in die landbou wees as jy nie die vertroue het op die Here nie. So baie dankie aan ons hemelse Vader wat ons uitgespaar het om vanoggend hier te wees. And then also to the team of Agri Expo, our CEO Johan Ehlers, the team that has helped me a lot, Claudine en Razel, baie dankie vir al julle moeite, almal by die kantoor. And then our financial partner, the Western Cape Department of Agriculture. I really think that they've done tremendous work in this province. We've got a new HOD, Ms. Dr. Mogale Sebopetsa. He's got a lot of goals set for him, and I think that he will do very, very well, and we will support him from Agri Expo side. To him, Jerry Aris, Vianca here, and everyone working for the Department of Agriculture, hulle sit geweldig baie in mense, and ek dink ons kan vir die Departement van Landbou lekker hande klap gee in die Weskaap. Then our media partner is Food from Zanzi.
Those of you who have not tuned into Food from Zanzi yet, please go to Facebook, go online and go and search for Food from Zanzi. It was started by Ivor Price and Kobus Lawrence, who is here today, and it's been managed by Dawn Numdu. They are an excellent team and they've helped us with the marketing. I think Ivor said to me that we have around about 750 people tuned in online already. So daar is een geweldige klomp mensen wat nou sit en kyk wat hier in Beaufort West aangaan. En dat is alles te danken aan hulle. En dan ook hulle technical partner, Yeah Baby. So the team of Yeah Baby, Gerrit and them, thank you very much for what you guys are doing here. And then also we've got Standard Bank is one of our sponsors here today. Also Oasis Water. And then the viewers that's tuned in online, thank you very much to you. En dan verseker vir julle wat vandaag hier sit. Ons hoop dat elke boer wat hier sit vandag kan een boodskap wegdra. Ons hoop julle kan iets leer om dit in julle boerderye toe te pas sodat ons meer produktiewe boere in Suid-Afrika en vooral in die Weskaap kan het. So baie baie dankie vir julle wat julle wat moeite gedoen het om hier te wees. And then dames en heren, ja, ons het een uitstekende span sprekers hier. Dr. Louis Dupesane het geen bekendstelling nodig nie. Hy was onlangs so 1 jaar of 2 gelede sê vir my, was hier in Beaufort West. Ons het gisteraand een lang gesprek gehad oor droogtes, en ek gaan nou nie sy hele CV lees, jy het dit daar voor jy. Also the online viewers, you can have the online, look at the online booklet. Louis is a phenomenal guy, and hy ken die veld. He knows grasses, he knows shrubs, en ek dink, sonder om enig iets verder te doen, gaan ek oorgee aan Louis en vraag dat hy vir ons sy presentation kom doen. Louis, baie dankie. Meneer die ceremoniemeester, baie dankie. Dankie vir die bekendstelling. Het is lekker om hier te wees. Boere en boerinne van Suid-Afrika, goeiemôre. Ek gesels graag met julle oor droogte. Miskien net so 'n bietjie agtergrond gee van my geskiedenis rondom droogte. Ek is in 1992 verplaas van Glen Landbou College na Grootfontein Landbou College. En met my aankoms in 92 op Grootfontein was het midde in 'n taamlike ernstige droogte in die Karoo. En ons direkteur daai stadium het opdrag ontvang van die nasionale departement om op Grootfontein 'n eenheid te begin wat later genoem is die droogte adviesbureau. Nou, hierdie eenheid het 3 opdragte gehad. Die eerste opdrag was om die nasionale droogte komitee te help om droogte hulp meer geregverdig te gee, om die droogte hulp te gee waar dit nodig is om dit te gee. Die tweede opdrag wat ons gekry het, was om vir boere hulpmiddels te ontwikkel om beter vir droogtes te beplan en om droogtes beter te kan bestuur. En die derde opdrag wat ons gekry het, is om 'n betroubare, vroeë waarskuwingsstelsel te ontwikkel en te implementeer in Suid-Afrika. Nou die rede hoekom ek dit vandag vir u vertel, ek was betrokke by die droogte adviesbureau tot in januari 1998. Ek het die departement van landbou se diens verlaat die 31ste januari 1998. Ek is vir die eerste keer weer gevra om oor droogte te praat. In februari 2016. Toe Lynsburgse Boerevereniging my genooi het om hulle te kom toespreek oor droogte. Die rede is, nie omdat ek die departement verlaat het nie, sedert 98 tot 2016 was daar geen ernstige droogtes in Suid-Afrika nie. Eerste droogte het eers weer hier so in 2015 begin. Wat vir my 'n baie duidelike aanduiding is, is dat boere wil oor droogte praat wanneer het droog is. Ek hoop ek kan vandag vir u wys dat boere moet oor droogte praat as het reën. So, my praatjie se titel is die basiese bestuursbeginsels vir droogtes.
Voordat ek daaroor gesels, wil ek net gauw bykie kyk na die definities wat daar van droogtes bestaan, want dan weet ons, ons praat allemaal met dieselfde achtergrond. Nou, professor Andries Jordaan, hy is een voormalige hoogleraar by die Universiteit van die Vrystaat, het onlangs die heel nietste droogtebeleid vir Suid-Afrika geskryf. Ons wacht dat het aanvaar moet word deur die Departement van Landbou en dan geïmplementeer moet word. Maar in hierdie droogtebeleid het hy 5 kategorieë waarin hy droogtes verdeel. En jy kan sien, dit begin met D0 of droogte 0 en dit gaan tot by D4, droogte 4. Nou die eerste kategorie wat hy gebruik is draai. Ek het dit vertaal in droog. Droog is nie 'n lekker woord in Afrikaans, want dit is synoniem vir droogte. Dit is eintlik nog nie dan droog nie. Ek verkies om die term te gebruik afgedroog. So dit is nog nie droog nie, maar dit het miskien 'n bietjie minder daai seisoen gereën en die veld begin afdroog. Die tweede kategorie wat hy gebruik is D1, matig droog. Die derde ene is D2, ernstig droog. Die vierde ene is D3, uiters droog. En jy sal sien, ek het daar tussen hakies gesit, miskien is dit die begin van 'n rampdroogte. En dan D4, die Engels is exceptional drought. Ons het in Afrikaans 2 prachtige woorde wat dit beskryf, uitsonderlik of buitengewoon droog. Nou, daai droogte is definitief 'n rampdroogte. As ons kyk na die internasionale definisie van 'n rampdroogte, sê die definisie, dis 'n vreeslike lang definisie, maar die definisie sê in beginsel, dat wanneer 'n droogte so uitrek of so intens word, dat boere dit nie meer kan bestuur met hulle normale droogte risikobestuurspraktyke nie, dan het ons 'n rampdroogte. Nou in gewone Afrikaans, wanneer die droogte so uitgerek raak of so intens raak, dat die boere nie meer weet herwaarts of derwaarts nie, hulle het nie meer planne vir daai droogte nie, dan is ons by 'n rampdroogte. Al die droogtes voor dit word nie beskou as 'n rampdroogte nie. En hoekom ek hierdie vir u wys? Ek wil vandag fokus op droogte D0 tot by D2. Want dit val buite die definisie van rampdroogte. Onthou nou, 'n rampdroogte sê, jou planne het nou opgeraak. Ek wil vir julle planne gee vir D0 tot by D2. Want dis regtig moeilik in 'n rampdroogte, dan is jou planne op. Maar 'n mens moet nie in 'n situasie sit dat jou planne by D1 opraak nie. Want dan is daar 'n fout in die stelsel. Jou planne moet nie by D0 opraak nie. Hulle moet ook nie by D2 opraak nie. Nou goed, voordat ek verder gaan, ken jy almal die verhaal van Jakob in die Bybel? Jakob se broers het hom verkoop. En hy het uiteindelik in Egipte beland, en uiteindelik was hy ou 2 keer in die tronk, 1 keer oor 'n vroumens, en in die tronk ontmoet hy een van die Farao se werkers, en die werker van Farao droom een nag, en Jakob lees sy droom uit, en Jakob sê vir die werker, toe hy vrygelaat word en hy gaan terug na Farao se hof toe, toe sê hy vir hom, jy moet toch van my onthou. En 5 jaar later toe droom Farao en hy vra vir sy slim manne in Egipte om vir hom die droom uit te lê, maar niemand kan hom uitlê nie. En die dienaar van Farao onthou toe van Jakob, en julle ken die story verder, Jakob is toe na die Farao toe en Farao sê vir hom, kom ek sê vir jou wat ek gedroom het. En Farao sê, ek droom, ek staan op die walle van die Nijlrivier. En uit die Nijl kom 7 vetkoeie.
En hulle begin wei hier in die riete op die Nijlrivier. Hy sê, maar even skielik kom maar 7 maarkoeie uit en hulle vreet die 7 vetkoeie op en hulle kom niks oor nie. En dieselfde met die 7 graankoppe. Vet, die vetkoringkoppe en die maarkoringkoppe. En God sê vir Jakob, sê vir Farao, hier kom 7 vetjare. 7 baie goeie produksiejare. 7 baie goeie reënvaljare. Maar sê ook vir hom, na daai 7 vetjare, gaan na 7 maarjare kom. Kan julle onthou wat hulle toe gedoen het? Het die Farao 'n nuwe bakkie gekoop in daai nuwe 7 in daai vet 7 jare? Het hy Eskom uit die moeilikheid uitgehelp? Het hy Israel uit die moeilikheid uitgehelp? Ons weet hulle het wat deesdae bekend staan as 'n Josefsbeleid gevolg. Hulle het seker gemaak dat hulle in die 7 vet jare voorsiening maak vir die 7 maarjare wat kom. Dis wat 'n Josefsbeleid is. En ek wil graag met u daaroor gesels. Seremoniemeester, ons ek dink nou aan Koenie de Villiers se liedjie Karoonnag waar hy sê as het reën in die klein Karoo dan ruik jy 'n Katbos en Kambroo. Ek wil net vir julle sê julle gaan vanmiddag en môreoggend Katbos en Kambroo ruik hier in Beaufort West as ons kan glo wat die weer voorspelling sê. Goed. Kom ons kyk na droogtes. Ek het vanmôre gou op Google gaan kyk wanneer het Jakob gelewe. Hulle reken op Google, Jakob het 1450 jaar voor Christus het hy gelewe. Ons is nou so 2020 na Christus ongeveer. So dit is al so 3500 jaar bekend dat droogtes kom in siklusse. En droogte kom in Suid-Afrika ook in siklusse. As ek so in die gehoor kyk, ek weet nie van die mense wat op die internet ingeskakel is nie, dink ek nie, hier sit vandag mense wat in die 60er jare geboer het nie, of is hier mense wat in die 60er jare geboer het. Dit was waarskynlik ons laaste regtige ernstige droogte. Maar hulle kom in siklusse, gelukkig kom hulle in siklusse, so ons kan Josef se plan kan ons dalk gebruik in Suid-Afrika. En so lyk 'n siklus. 'N siklus bestaan uit 'n droogtefase, dis daai rooi vierkant. Nou ek wil nou nie vandag vir julle slegte nuus gee nie, maar dis 'n feit soos 'n koei, dit gaan iewers vorentoe weer droog word. Dit is die aard in Suid-Afrika. Maar ek het ook goeie nuus vir julle, een of ander tyd gaan dit weer reën. En dan word die droogtefase opgevolg deur 'n herstelfase. Die droogte maak skade en die skade moet herstel word. Maar die regtige goeie nuus is, dat daar gaan weer so 'n groen blok ook wees. En dit lyk vir my dat 2021 so 'n jaar so 'n groen fase gaan wees. So vet, daai 7 vet jare. En ek noem dit die voorbereidingsfase. En ek wil 'n bietjie oor hierdie 3 fases met u gesels. En vir u 'n bietjie agtergrond gee oor die basiese beginsels. Wat ek vir u wil wys, is dat die belangrikste fase is waarskynlik daai groen blokkie, die voorbereidingsfase. As hierdie droogte gebreek word, moet julle asseblief dit wat ons vandag gaan gesels oor die voorbereidingsfase, moet julle aangryp, want dit gaan julle help om voor te berei vir die volgende droogtefase. As julle dit nie gaan doen nie, gaan julle baie groot probleme in die volgende droogtefase hê. Kom ons kyk bietjie na wat is die doelwit in elk van hierdie fases. Nou die doelwit in die voorbereidingsfase, dis nou wanneer dit reën en wanneer dit die 7 vetjare is. Dan is die eerste doelwit om jou droogte kwesbaarheid te verlaag.
En ik praat specifiek van die eerste drie droogtes. Zodat jij van het D0 tot het D3, voordat die rampdroogte toestand bereikt wordt, dat jij jouw kwetsbaarheid vir die periode so laag als moontlik maak. En die tweede doelwit is om jouw droogte verdraagzaamheid te verhoog, zodat jij so lang als moontlik kan uithou, dat jij niet al hier bij je D2 fase rampdroogte toestanden ervaar, maar daar is nog niet heel beschikbaar nie. Want alle jaren se beleid sê, die regering zal net oorweeg om te helpen als daar een rampdroogte heers. Nou, een rampdroogte skop is in hier van een D4 af. So, dis die eerste doelwit, verlaag die droogte kwetsbaarheid op die plaas, dis elke boerse verantwoordelijkheid, dis nie die regeringse verantwoordelijkheid nie. En om jou droogte verdraagzaamheid te verhoog. Dis die boerse verantwoordelijkheid, dis nie die regeringse verantwoordelijkheid nie. En hierdie twee doelwitte kan net bereik word as het reën. Jy kan nie jou droogte kwetsbaarheid verlaag of jou droogte verdraagzaamheid verhoog in die droogte nie. Dan jy die bus gemis, die bus het vertrek, jy is nie in hom nie. Jy moet die geleentheid aangryp wanneer dit reën om dit te kan doen. Dan raak het droog. En die doelwit met bestuur in die droogte is om die droogte te oorleef met die minste moontlike gevolge. En ek gaan so bietjie uitbrei oor elkeen van hierdie. Alles verander wanneer het droog word. Jou bestuursaspekte binnen die droogte is totaal anders as wanneer dit nie droog is nie. Alles verander. Dan reën dit, jy gaan oor na die herstelfase toe, en die doelwit dan is om eerst die skade wat die droogte gemaakt het, te herstel, voordat jy weer begin voorbereid en alles in plek plaas vir een moontlike volgende droogte. Nou, baie keer sê boere vir my, man, is onmoontlik om voor te bereid vir die droogte as ek nie weet wanneer die droogte gaan begin nie. Nou, dis 'n drogredenasie. As ek vir jou kan sê wanneer die droogte gaan begin, hoef jy nie voor te berei vir my, jy weet ons wanneer hy gaan begin. Dis juist omdat ons nie weet wanneer die volgende droogte gaan kom nie. Ons weet hy gaan kom, maar ons het hierdie dag en datum nie. En juist omdat ons dit nie weet nie, moet ons vir hom in hierdie groenfase, in die voorbereidingsfase, moet ons vir hom gereed maak. So as hy die slag kom, dan is ons gereed vir hom. Kom ons kyk bietjie na detail. Ek gaan bietjie gesels oor die voorbereidingsfase. Ek is van mening, dis die heel belangrikste fase. Vir enige boer, 'n veeboer, enige boer in Suid-Afrika. Nou, die voorbereidingsfase bestaan uit twee komponente. Daar's wat ek noem versagtingsmaatreëls, of sogenaamde buffers, wat jy in plek plaas, om jouself teen die droogte te buffer. En dan is daar 'n ander een wat baie, baie belangrik is, en dit is 'n vroeë waarskuwingsstelsel. Ons gaan nie weer oor die vroeë waarskuwingsstelsel vrees ek praat nie, maar ek wil net dit vir u sê. Hoe gouer boere kan positief wees dat hier is 'n droogte besig om te ontwikkel, hoe gouer kan hulle begin reageer. Die grootste probleem wat baie boere het, is om te besluit, is dit nou besig om droog te word, of is dit nie besig om droog te word nie? En hoe gouer jy daai besluit kan neem, hoe gouer kan jy oorskakel na jou droogtefase toe. Want in die droogtefase, hoe gouer jy na hom toe kan oorskakel en die regte goed in plek plaas, hoe langer gaan jy kan uithou. Goed, kom ons kyk bietjie na die versagtingsmaatreëls of die buffers, wat veeboere behoort in plek te plaas. Die eerste buffer, en waarschijnlijk die belangrijkste buffer vir 'n veeboer, om te sorg dat sy veld in 'n goeie toestand is. Waarschijnlijk die belangrijkste navorsing wat ooit in Suid-Afrika gedoen is oor wat jy met veld kan doen om daai buffer in plek te plaas, is gedoen deur professor Henny Snyman, ook van die Universiteit van die Vrystaat. Nou, ek gaan gou vir u wys, ek gaan nie die detail navorsing wys nie, maar ek gaan sy resultate wys
van die voordelen van gezonde veld versus zwak veld. Want ons sê, plaas een buffer in plek en maak in die goede tijd zeker dat jouw veld in een goede toestand komt. Hoekom sê ons so? Hoekom is dit een buffer? Hoekom zal dit mij helpen om die droogteperiode beter te oorbrug? Hoe zal dit mij helpen om die droogte sy effect te versag? Kom ons kyk bietjie na die resultate van professor Snyman se navorsing. Hy het sy lewe hieraan gewy, hy het amper 42 jaar hieraan gewy. Kom ons kyk gou hoe verskil gesonde veld van swak veld. Gesonde veld, dubbel die reenwater, beland in die grond. So as jy twee plaas het, die een plaas, sy veld is in een uitstekende toestand, die bierplaas sy veld is in een swak toestand, en al twee kry dieselfde hoeveelheid reen, dan gaan die plaas wat sy veld in een goeie toestand is, dubbel soveel water in die grond hê as die veld wat in een swak toestand is. Nou, julle sal met my saamstem. Plante kan net groei van water wat in die grond is. Stem julle? Die water wat wegloop, is een verlies. Die plante kan nie daarvan groei nie. So ja, dit is waar dat die droogte veroorzaak word deur te min reen. Maar kan jy sien wat is die effect van veldtoestand? As jy in die droogte min reen kry, en daar loop dubbel soveel weg as veld in 'n goeie toestand, dan is jou situasie nog slechter. So die eerste ding is, veld in een swak toestand is droer. Al kry jy dieselfde reenval as veld in een goeie toestand, hy is droer as veld in een goeie toestand. So, daar gaan meer van die water wat jy kry in die grond in. Die tweede resultaat van professor Snyman se werk, veld in een goeie toestand, verloor 13 keer minder booggrond as gevolg van erosie. Of mens kan sê, veld in een swak toestand verloor 13 keer meer booggrond as veld in een goeie toestand. Hoekom gebeur dit? As gevolg van nommer 1. By nommer 1 loop een geweldige klomp water weg in op swak veld. En die water wat wegloop veroorsaak erosie. Ek het gistermiddag een prachtige foto, julle weet hoe die wind gewaai gistermiddag hier tussen Willowag, tussen Beaufort West en Aberdeen, het ook op een van hierdie vloere foto's geneem, dat die stof wat daar waai, jy kan het amper nie glo nie. So, dit is nie net water erosie nie, is ook wind erosie. Die derde voordeel wat gesonde veld het, dit het baie meer koolstof. Nou, in die verlede het ons altyd gepraat van organiese materiaal, maar ons weet deesdae, dit is eintlik die koolstof. En wat doen die koolstof in die grond? Hy hou die water vas, dat die water nie te vinnig diep dreineer nie. Hy hou vir hom vas. Dit veroorsaak dat jou waters, dat jou grondse water hou vermoe, soveel beter is. So die grond is nie net natter nie, hy hou die water ook vir langer en vir beter vas. Dan die vierde voordeel is, die plante wat op goeie veld groei, se sogenaamde waterverbruiksdoeltreffendheid, is 3 keer beter as plante in swak veld. Nou wat beteken dit? Vir elke millimeter water, wat die plante gebruik op goeie veld, produseer hulle 3 keer soveel voer, as die plante wat jy kry in swak veld. So as jy nou bijvoorbeeld vergelyk, een goeie bosie versus een swak bosie, hulle sal evenveel water gebruik, maar die goeie bosie sal vir jou 3 keer meer produksie gee, met dieselfde hoeveelheid water. So as een mens nou by een begin en jy vat hem nou na 4 toe, swak veld se grond is droër. Daar loop meer boog, daar is groter gronderosie. Daar is minder koolstof wat die water lekker vashou. En laastens, die plante maak ook minder doeltreffend gebruik van die water.
Nou sal jylle vraag, nou wat beteken dit vir my as 'n veeboer? En die laaste drie is wat het vir jou beteken vir 'n veeboer. Veld in 'n gesonde toestand produseer 3 tot 5 keer meer voer met dieselfde reënval as veld in 'n swak toestand. So kom ons sê die produksie van veld in 'n swak toestand is argumentsonthawe 100 kg per hektaar. Dan sal die goeie veld tussen 300 en 400 kg per hektaar produseer. Nou as dit nie goeie besigheid is nie, dan weet ek nie wat is goeie besigheid nie. Nommer 6, jy kry nie net meer voer nie, die kwaliteit van die voer is ook beter. As jy hier sien, jy het 4 keer meer proteïen in die voer, op goeie veld as swak veld. So jy kry meer voer, dis 'n baie beter gehalte. So dis die verskil tussen lucerne en koringstrooi. As ek vandag vir julle elkeen 'n bakkie vrag aanbied, en ek sê, jy moet kies of 'n bakkie vrag lucerne of 'n bakkie vrag koringstrooi, watter een sal julle kies? Lucerne. Hoekom die lucerne? Baie meer voedingsstowwe in as die koringstrooi. En dan die laaste ene is, die veld in 'n goeie toestand is as gevolg van al hierdie van 1 tot 6, baie minder droogte gevoelig. Die plante oorleef die droogte vinniger, maar dan het hy ook 'n baie groot voordeel. Die plante herstel baie vinniger na 'n droogte. So, as dit nie goeie besigheid is, dan weet ek nie wat is goeie besigheid. Die een van die beste buffers wat 'n veeboer in plek kan plaas, is om te sorg dat jy goeie veld het. Wanneer kan jy veld verbeter? Kan 'n mens veld verbeter in 'n droogte? Baie moeilik. Wanneer verbeter jy veld? Is dit reën? So dis hoekom hy val onder die voorbereidingsfase. Die volgende een is om met aangepaste vee, kudde samenstelling en produksiestelsels te boer. Ek gaan glad nie daarby stilstaan vandag nie. Al wat ek hier wil sê is, as jy met 'n skaap boer, of met 'n bok boer, of met 'n bees boer, wat nie lammers of kalvers gee as het reën nie, dan het jy probleme as het droog is, want dan is hulle nou eers in die moeilikheid. So, boer met 'n dier wat aangepas is op jou plaas en in jou omgewing. Maak in die goeie jare voorsiening vir droogtevoeding. Bou 'n droogtereserwe op, of op die veld, of in die skuur, of in die bank. Maak in die goeie jare seker dat jy in 'n goeie finansiële posisie kom. En wat ek eintlik hiermee bedoel is, ons is baie geneig om in die goeie jare skuld te maak. En dan sit ons met die situasie, wanneer het droog raak, nou moet ons nog altyd die skuld terugbetaal. Maar nou het ons moeilikheid, want die skuld is nou so hoog, dat ons het nie kan terugbetaal nie. So maak seker dat as jy skuld maak in goeie jare, jy jou somme so maak, dat jy ook die skuld, wanneer het swakker gaan in die droër jare, dat jy dit dan nog steeds sal kan terugbetaal. Wat ek vir u wil sê is dat die boerse gedrag voordat het droog raak, bepaal hoe goed hy die droogte gaan oorleef. En ek het juist hierdie foto gekies, en ek wil vir u sê, elke druppel tel. Kom ons kyk net gou na die ander twee fases, die droogtefase. Wat baie belangrik is van die droogtefase, is om so gou as moontlik te begin om vee te verminder. En wanneer begin jy vee verminder? Wanneer jou vroeë waarskuwingsstelsel vir jou sê, dit raak nou droog. En maak seker dat jy 'n goeie vroeë waarskuwingsstelsel in plek sit. Onmiddellik moet jy oorgaan na wat bekend staan as defensiewe finansiële bestuur. Ou met die krane begin toedraai, want die water wat in die dam inloop is nou stadiger, so as jy nie die krane toedraai van die water wat uit die dam uitloop, jy gaan leeg word. So begin die krane toe te draai, en baie belangrik, jy moet 'n strategie hê van droogtevoeding en dieregesondheid. Ons het juist gisteraan daaroor gesels, dat boere se diere is in die droogte in 'n redelike toestand, maar hulle vrek nog steeds.
as gevolg van hulle gezondheidstoestand, en is dikwels een probleem met hulle natuurlijke weerstand. Dan gelukkig reen dit. En ek glo in my hart dat hierdie reenseisoen een baie goeie reenseisoen gaan wees. En dan moet een mens herstel, jy met die veld herstel, jy met die kudde herstel, want jou kudde het kleiner geword, en jy met jou finansies herstel. Nou, om hierdie goed met u te behandel vandag in 1:30 gaan nie werk nie, ons kan by 'n later geleentheid daaroor gesels, maar het is belangrijk dat jy die drie moet herstel voordat jy kan oorgaan na jou voorbereidingsfase. Ek wil afsluit, meneer die ceremoniemeester, deur te sê dat droogte syklusbestuur sal die volgende vir jou doen. Dit sal jou droogte kwetsbaarheid verlaag. Dit sal die droogte verdraagsaamheid op die plaas verhoog. Dit sal die effek van die droogtes verminder. Dit sal jou oorlewingsvermoë verbeter en dit sal die herstel na die droogte versnel. Wat ek nie beloof nie, is dat het die droogte sal laat verdwyn nie. Dit gaan die volgende droogte net makkeliker maak. Meneer die ceremoniemeester, ek wil net afsluit met statistiek wat ek vanoggend aangevra het, wat in Julie maand deur die minister van landbou op 'n parlementêre vergadering gerapporteer is. Daar is van die 1 April 2016 tot die 1 April van jaar is daar aan totaal aan droogtehulp 529,5 miljoen rand in Suid-Afrika bestee. 529,5 miljoen rand is aan droogtehulp. Dit sluit nou in veevoer, maar ook die sink van boorgate. Om het net 'n bietjie in perspektief te stel, daar is ongeveer 15 miljoen skaap in Suid-Afrika, so ongeveer 3 miljoen bok. So kom ons kyk na die 18 miljoen ooie. As ons hierdie 529,5 miljoen rand deel deur 18 miljoen ooie, dan is daar gespandeer in Suid-Afrika R29 per ooi oor hierdie 4 jaar. Dit gee vir ons so R7.35 per ooi per jaar. 'N ooi eet 2 kg voer op 'n dag. 'N kilogram voer kos so tussen R3 en R4, so ongeveer 2 kg voer wat die regering gespandeer het. Ek dink dis tyd dat die regering weer begin kyk om sy deel van droogte syklus bestuur te doen. Dankie meneer die ceremoniemeester, baie dankie vir die uitnodiging. Dr. Louis, bye-bye, thank you. Thank you very much, Dr. Louis Dupisani. I just have a question here. The first question is from Lundu, who's tuned in online, that wants to know if we are going to go to other towns and other provinces. So Lundu, we're going to look into that. We're definitely going to other towns. Other provinces, we still have to see. We first want to streamline this one and make it work, and then we'll probably go to some of the other provinces. Dr. Louis, there's a question from Shobana Maharaj, wants to know, where can I get a comprehensive list of plants considered weeds, food, flowers, beneficial, and trees included that are indigenous to A or this area? Is there a list? Can they get a list like that somewhere? Do you know of something like that? In which area is that? No, she didn't specify, but she just wants to know if there is like a comprehensive list of plants somewhere, maybe on a database or government website or... Well, there are several books available on you know, the indigenous plants of South Africa. I'm not quite sure whether they're asking, you know, for as planted pastures or what. But yes... maybe she should go, or he, whoever, go to the South African National Botanical Institute's website, sanbi.org.za, and go through that website, because most of the indigenous plants in South Africa is listed on their website.
sanbi.org.za. Okay. Thank you, Dr. Louis. Bye bye, thank you, Dr. Louis. I've got another question, but I'm going to leave this for Bianca when she gets onto the stage here. It's from Nkosinati Nama that wants to know, are the returns to urban vegetable farming worth the risk? And I know that the Western Cape government and the Western Cape Department of Agriculture are investing a lot in urban vegetable farming at this moment, especially community gardens. So maybe Bianca can answer that question for us. Our next speaker is Mr. Hans Greef. Hans is also well known, especially in the Angora goat industry, matriculated at Willowmore. I'm not going to say what year or months. After completing his BSc Agric, he obtained the honors in BSc Agric from the University of Stellenbosch, and has thereafter been involved with Angora goats since then. He teaches Angora goat theory and mowe at the Grootfontein Agricultural College, and I think Hans has served on many committees over the years, including the Angora Ram Breeders, as well as the Mowe Research Committee, and he's still serving on some of the committees in the Angora goat and mowe industry, and are always trying to make a positive difference within the Angora goat industry. But above all, Hans is a voedingskundige, and hy ken van voeding. As jy wil weet wat om te voer, ek het self by hom klas geloop, en hy is absoluut briljant as het kom by voeding, en jylle sal ook as jylle op sy plaas kom, en jylle kom by, op Grootfontein by sy mini plaas, sal jylle sien dat die voeding wat Hans insit in sy diere, kry dubbel en dwars uit. Hans, ons sien baie uit om na jou te luister vandag. Baie dankie. Goeiemorgen dames en heren, het is lekker om hier by jylle te wees. Hier in Beaufort Wes. Yes, ek moet net eers sê, al die goede wat Bruiten nou gesê het, ek weet nie van wat ou het hy nou gepraat het, maar ja, wat ek sal toegee is, een mens probeer altyd, ek dink is, dit is die regte ding om te doen. Goed, my onderwerp vandag is voeding en bestuur van kleinvee en droogtes. Ja, Dr. Dupesani het nou oor die droogte gepraat, ek gaan oor die bestuur van die dieren in die algemeen en dan met verwysing na die droogtes praat. Dit is sleg om oor die droogte te praat. Dit is nie makkelijk nie. Ek het nou vanoggend daar van Beervleise kant af hier deur Rietbron gekom, al met die grondpad langs en die wêreld lyk nie mooi nie, maar ek het met my 4x4 bakkie gekom vandag. So ek glo die reën is op pad, so ek is reg as ek huis toe gaan, ek is reg om grondpad huis toe te ry, lekker in die modder. Yes, Bruiten, lyk my nou het ek hier verkeerde knoppie gedruk. Soos Bruiten gesê het, ons is van Grootfontein, Dr. Louis Dupesani het een hele paar jaar daar gewerk, ek is al een hele paar jaar daar so, en die spreker na my, Beauty, sy het ook studeer op Grootfontein en een paar jaar daar gewerk, so dit is waar ons vandaan kom. Die inhoud van my praatjie is, ons gaan kyk na een paar kritiese periodes vir reproduksie sukses. Hoe wil ons graag ons diere voer, dat hulle suksesvol moet produseer. Daarna gaan ons kyk, as ons dit nie doen nie, wat gebeur dan? Wat is die gevolge van ondervoeding? Die voedingsbehoeftes van ons bokke, aanvullende voeding en droogtevoeding. Nou, julle sal sien, ek verwys baie in die skyfies na bokke, maar hierdie is van toepassing op alle kleinvee, so dis nie net op bokke van toepassing nie. Soos Bruiten nou gesê het, ek is 'n bokman, so dit is maar waar die skyfies van die bokke vandaan kom. Die vraag is, hoekom is goeie voeding belangrik vir jou bokke, of jou beeste, of jou skape? Nou, die ideaal is om 'n bok te teel en te voer en voor te berei, soos daai bok wat ons daar so op die skyfie het. Maar dit is nie altyd moontlik nie.
Ons kry omstandighede soos nou, wat het moeilik is. Maar wat ek vandag vir julle wil probeer sê is, ons moet kyk hoe naby ons daaraan kan kom. Nou, goeie voeding, die belangrikste deel van goeie voeding is, om het vir die diere moontlik te maak, om voldoende produkte te lever, en om produkte van hoë kwaliteit te lever. Eerstens, dit maak nie saak of jy met vleis, of wol, of bokhaar, of melk, of wat boer nie. Eerstens, daar moet voldoende produkte wees, en dan die produkte wat jou diere vir jou lever, moet van 'n goeie kwaliteit wees. Want dit is toch waar jy jou geld gaan maak. Nou, as ons na hierdie kritiese periodes kyk, daar so is een lys van die periodes wat ons net gaan kyk. Ons gaan eerst na die ramme kyk, dan ons jong ooikies, en dan kom ons by die teeloeie, die verskillende stadiums van draagtigheid, en dan laktasie. So as ons eerst na die ramme kyk, ons sê om een hoë besetting en meerling geboortes te verseker, moet die ramme in een goeie kondisie wees. Een ram wat in een goeie kondisie is nie, een maarram gaan nie werk nie. Een ram wat nie vrugbaar is nie, hy gaan ook nie werk nie. So, en as het enigszins moontlik is, toets die ramme voor die paar seisoen, en maak seker hulle is vrugbaar. Een ram moet ook dekbehendig wees, met ander woorde, een ram moet die vermoë hê om een ooi suksesvol te kan dek. Daarna sê ons, hy moet die ooie meermale dek. Navorsing het al gewys, hoe meer kere een ooi gedek word, hoe beter is die kans, dat sy eerstens gaan draagtig word, en tweedens, dat sy een meerling gaan hê. Want die eicelle wat die ooi afskei, word op verskillende tye afgeskei, so hoe meer kere die ram haar dek, hoe beter is die kans, dat daar spermselle beskikbaar sal wees, om die eicelle te bevrug. En dan sê ons ook, die ram moet groot testes hê, en dit alles gaan oor, die ram moet voldoende spermselle produseer, om suksesvol deur 'n paar seisoen te kan gaan. Nou, om al hierdie teikens te bereik, moet ons ten minste 2 maande voor die paar seisoen al begin, om ons ramme goeie voeding te gee. As ons kom by die jong ooitjies wil ons ook een hoë lampersentasie, daar is een denkwijse by party teelers, wat sê, nee, jy ons kind, maar die jong ooitjies eers laat oorslaan die eerste jaar, kom ons, sit hulle maar volgende jaar by die ram. Goed, en hierdie jaar is baie droog, so hierdie jaar is dit al een goeie argument, maar in die algemeen, ons praat van die ideaal, moet ons ons ooitjies goeie voeding gee, dat hulle in hulle eerst, wanneer hulle 18 maande oud is, kan gepaar word. Wat ook belangrik is, die ooitjies moet 6 maande voordat hulle gepaar word. Ons paar hulle ons nou gewoonlik op 18 maande, hier so maart, april, so die vorige jaar, wanneer hulle jaar oud is, augustus, september, daai tyd moet die ooitjies glad die gewig verloor nie. Die ideaal is eintlik, hulle moet deur die hele, van dat hulle gespeen word, tot dat hulle gepaar word, glad die gewig verloor nie. Maar vooral daai tyd, want dis die tyd wat die eicelle gevorm word, wat in paar tyd bevrug moet word. So, ons wil hê, sy moet daai tyd alreeds in 'n opwaartse fase wees. En dan ook by jong ooie, wat verskriklik belangrik is, jong ooitjies, hoe beter hulle uitgroei, hoe beter gaan hulle reproduksie en produksie oor hulle hele leeftyd wees. Nie net vir daai volgende jaar nie, maar oor hulle hele leeftyd. Nou, om dit te bereik, het die navorsing gewys dat vir elke 1 kilogram wat 'n ooi swaarder is, styg haar lampersentasie met 1,5 tot 2,5%. Nou goed, julle kan vir my sê, jy is maar dis nie baie nie, 1,5 na 2,5% is maar min. Maar onthou, 'n ooi bly 6 na 8 jaar in jou kudde. En ons het daarom 'n hele klompie ooie in ons kuddes. So, as jy die hele groot som gaan maak, dan maak het finansiële groot verskil. Nou ons sê, 'n ooitjie moet minstens 80% van haar volwasse gewig weeg, wanneer sy gepaar word. Die ideaal is 85 na 90%. Ek weet, dit klink dalk vergesog, maar dit is die ideaal. Ja, Breiten verwys nou na Grootfonteinse bokke. Ons mikpunt op Grootfontein is elke jaar om daarby uit te kom, en ek kan vir julle vandag die versekering gee,
dit werk. Dit is, ek is een leerling van Dr. Jasper Kutsie, dit is een van die goed wat hy my geleer het, wat ek in my leven nooit sal vergeet nie. En ek kan vir julle sê, 99% van die goed wat hy my geleer het was reg, en hierdie is definitief een van hulle. Daar is ons net een voorbeeld, as julle ooie gemiddeld 40 kilogram weeg, ek praat nou van angora ooie, kudde ooie, en ons sê, die ooie moet 90% van haar lichaamsmassa van die volwassen ooie wees, dan wil ons sê, die jong ooie moet tenminste 36 kilogram weeg, met die eerste paring, om wanneer hulle 18 maanden oud is. Goed, dan kom ons by ons volwassen ooie. Ons sê ooie wat met paring in massa toeneem, is geneig om tweelinge te produseer, as die wat massa handhaaf of verloor. Nou, julle sal sien, soos ons nou aangaan, hierso met ons teeloie, die belangrike ding by die teeloie is, as die teeloie in enige stadium gewig verloor, gaan hulle nie ramvat nie, of hulle gaan minder lammers of bokkies produseer. So, dit is die belangrike ding daar. Die volgende punt, elke dier het een genetiese potentiaal waar volgens hulle produseer. Elke ooi sy genetiese potentiaal kan bepaal hoeveel lammers of bokkies sy gaan hê. Maar bestuur en voeding speel ook een groot rol. En voeding kan tot 70% daarvan bydra. Nou 70% is die oorgrote meerderheid. So dit is ook hoekom ons soveel klem lê op die voeding. Daar by die volwassen ooie het ek net weer daai gedeelte ingesit om te probeer beklemtoon dat dit belangrik is, die ooie moet in gewig toeneem om 'n hoër lampersentasie te kry. Goed, die voeding gedurende vroeë dragtigheid, die ooie is nou alreeds dragtig en daarso wil ons ook hê die ooie moet ten minste hulle gewig kan handhaaf en ons wil alles in ons vermoë doen dat daai embryo wat nou reeds gevorm word, daai embryo is in die baarmoeder in die vroeë dragtigheid met daai embryo in die baarmoeder vasgeheg word, so ons wil nou op geen stadium die ooi aan spanning onderwerp nie. Het sy dit voedingsspanning is of enige stresvolle aktiwiteite soos dosering en skeer of dip, een van daai goed. Dan gedurende middragtigheid. Nou middragtigheid is daai periode maand 2 en maand 3 van dragtigheid en dit is die stadium wat die ooi se placenta ontwikkel. Nou die placenta, ons kan in leke taal sê, dit is daai sak waarin die bokkies of die lammers gaan ontwikkel. Nou wat hier belangrik is, is dat daai sak moet so groot as moontlik ontwikkel, want ons wil hê die bokkies of die lammers moet groot wees, 'n groot geboortemassa hê of 'n goeie geboortemassa hê. Daar kan nie 'n groot bokkie in 'n klein placenta ontwikkel nie. So, ons wil hê in hierdie stadium moet die ooie alreeds 50 tot 100 gram per dag optel. Dan kom ons by laatdragtigheid. Nou, laatdragtigheid is die stadium, daai laaste 6 na 8 weke van dragtigheid, en in hierdie stadium groei die fetus 72%. So, dit is die oorgrote groei van die fetus van in hierdie laaste 6 weke praas, en daarom is die voeding baie belangrik. Nou, dit is nie net vir die ontwikkeling of die groei van die fetus, dit is ook vir die eierontwikkeling van die ooi. Ons wil hê die dag wanneer die ooie lam, moet die ooie lekker groot eiers hê met baie melk, want dit stimuleer hulle biesproduksie en die melkproduksie. En julle ken die voordele van bies. Bies is baie hoog in voedingsstowwe, daai voedingsstowwe wat die lammers nodig het daai eerste paar uur na die gebore is. En ook die teenliggaampies wat die ooi oordra aan die lam. Wat ook hiermee saamgaan is die moedereienskappe van die ooi. Hoe beter 'n ooi gevoer is, hoe liewer sal sy vir haar lammetjie wees, hoe meer moeite sal sy doen om haar lammetjie te help om te drink. Ek moes nou die dag eindelijk een foto geneem, het ek sien een ooi, wat die ooi staan so skyns, en sy tel eindelijk haar een been so op, laat die bokkie kan drink. Nou, dit is regtig een goeie ma. Nou, dit is,
Hierdie type van goed, as ons diere nie goeie voeding kry nie, dan doen die oeie nie dit nie. Voeding gedurende laktasie, dit is die tyd wat die bokkies drink aan die oeie. Nou, uit die aard van die saak sal die oeie gewig verloor in die tyd, want hulle produseer baie melk. Die melk is hoog in voedingsstowwe, maar ons wil hê, jy moet dit probeer beperk, dat dit nie meer as 10% van die oeie se massa is nie. As het meer is, dan kan die oeie se lampersentasie in die daarop volgende seisoen tot 25% laer wees. Dieselfde beginsel geld hierso van die eicelle wat gevorm word 6 maande voordat die oeie lam, of voordat die oeie gepaar word. Dan net een opsomming van wat gebeur as ons nie die oeie ordentlik voer nie. Voor en tydens paring, ons gaan kry dat die besetting en die ovulasietempo gaan afneem. Indien die oeie kort voor die prikkelperiode of tydens die paring massa kon verloor en dit gee een swak besetting en een lae lampersentasie. Gedurende vroegdragtigheid, die eerste maand, die embryo sterf af, hy kry nie kans om die baarmoeder vast te heg nie, so die embryo gaan verloor. Gedurende middragtigheid kan dieselfde gebeur, of wat ook gebeur, wat ek gesê het van die placenta wat ontwikkel een klein placenta, en ons kan nie groot lammers in een klein placenta kry nie. Dan in laadragtigheid is eintlik die slegste deel van stadium van ondervoeding. Ons kan domsiek kry, as die ondervoeding baie erg is, kan het aborties veroorsaak, swak eierontwikkeling en lae biesproduksie. Nou die deel van swak eierontwikkeling, mense het my al gebel en gesê, jes, die oeie het nou gelam, en my oeie se eiers is net so groot soos tennisballetjies, wat kan ek hulle nou voer, dat hulle kan lekker baie melk kry? Nou, dit is te laat, jy moet die oeie voer, laat hulle lam, moet jy hulle goed kos gee, wanneer hulle lam, laat hulle lekker groot eiers het, en dan maak dit net soveel makliker. Gedurende lamtyd, swak bokkies met geboorteprobleme, meer doodgebore bokkies, min, geen of taai bies, dan een hoë persentasie van oeie, wat net hulle bokkies weggooi. Dit is een geval van die oeie sien, daar is genoeg kos hier vir myself nie, hoe gaan ek nog na bokkie kan kyk, en dan besluit die oeie, nee wat, ek stap maar aan, en sy kyk hier eers terug nie. Gedurende laktasie, kry ons oeie wat min melk produseer, bokkies groei swak, ons kry die hoë persentasie boepens bokkies, en dan die oordrag effect na die volgende lampersentasie toe, waar jy, volgende lamseisoen toe, waar jy ook een swak lampersentasie gaan kry. Nou, as ons gaan kyk, wat is die voedingsbehoeftes van bokke? In die extensieve bokboerderij moet daar gekyk word na die volgende faktore. Eerstens, die seisonale produksievermoë van die veld. En dan praat ons van die hoeveelheid veld wat geproduceer word, met ander woorde die kwantiteit en die kwaliteit. So, dit moet in ag geneem word, en dan, hoe staan dit in verhouding met die voedingsbehoeftes van die bokke? Wat het die bokke nodig? Nou, daar is ons een grafiek wat die ding vir ons een bykie verduidelik. Die stippellyn is die produksievermoë van die veld, en die solide lyn is die behoeftes van die oeie. Nou, en aan die onderkant is die maande, en niet in die kant is die produksievermoë van die veld. Nou, as ons kyk, die eerste paar maande is die produksievermoë van die veld, die in die somer, dit moes nou, ons kry gewoonlik, moes nou somer heen, so gewoonlik is die veld goed, en dan is die produksievermoë van die veld beter as die behoeftes van die oeie, alles gaan goed, die oeie vat baie goed ram, maar dan kan julle sien daar, by maart, my rond, daar so, ry die dinge bykie om, dan raak die behoeftes van die oeie hoor, is die produksievermoë van die veld, en na die winter toe, raak die veld al hoe droer, en dit is dan, waar ons begin probleme kry, en dan moet ons begin, om aanvulling te gee. Nou, as ons kyk na die voedingsbehoeftes van die bokke, mens kry twee types voedingsbehoeftes,
Die eerste is net voedingsbehoeftes vir onderhoud. Nou, die voedingsbehoeftes vir onderhoud is basis net om die bok aan die lewe te hou, om sy normale lichaamsfunksies aan die gang te hou. En dan, die tweede een is daar die voedingsbehoeftes en ook dan die voedingsbehoeftes vir produksie. Ons wil hê die bok moet produseer, groei, massa toeneem, reproduseer, so dit is boonbehalwe sy onderhoudsbehoeftes. So, ons kry, as gevolg daarvan, kry ons twee types rantsoene, een onderhoudsrantsoen en een produksierantsoen. Die onderhoudsrantsoen sê ons, dit is basis die rantsoen waarvan die samenstelling so is, om net die instandhouding van die levensnoodzakelike funksies te ondersteun. Die dier bly gezond, hy neem hy in gewig toe of af nie. Maar die produksierantsoen is eintlik die belangrike een, want dit is die voer boonbehalwe dit wat ons wil hê, die dier moet kan groei, kan bokker of wol of lammers kan produseer. Nou, die slim mense het vir ons hierdie tabelle opgestel, waar mens kan gaan opkyk precies hoeveel moet jy die diere voer. Hier is een hele klomp van die tabelle waar jy precies kan gaan kyk hoeveel om te voer. Nou, om by die mikpunte uit te kom, moet ons vir die diere aanvullende voeding gee. Nou, hierdie aanvullende voeding, dit is net vir die periode wat ek op die grafiek vir julle gewys het, wat die voedingsbehoeftes van die diere is meer as die produksievermoë van die veld. Nou, as ons aanvullende voeding moet gee, dan ontstaan daar 'n klomp vrae. Die eerste vraag is, wanneer moet ek het gee? Vir watter bokke moet ek het gee? Watter type voer moet ek gee? Hoeveel moet ek gee? En is dit winsgewend? Nou, die belangrikste vraag hierso is die een, wat gaan oor die winsgewendheid? Is dit die moeite werd om het te doen? Nou, dit is die moeite werd om die ovulasietempo van die ooie tydens paring te verhoog. Vooral as die lichaamsmassa laer is as die vereiste massa. Ons gee vir die ooie prikkelvoeding 2 tot 3 weke voor paartyd en ons hou aan daarmee vir 3 tot 4 weke in die paarperiode. Onthou wat ek gesê het, die ooie moet nie gewig op enige stadium verloor nie. En dan, in die geval van die ramme, 2 maande voor paartyd. En dan ook, om te verseker dat die ooie in 'n goeie kondisie is, tydens laadragtigheid en laktasie, ons het daaroor gepraat, om te verseker dat die vervangingsooitjies goed uitgroei, ons het gesê hoe belangrik is dit, en dan ook tydens die droë seisoen. Dan die type en die hoeveelheid aanvullende voeding wat ons moet gee, dit hang ook af van die kwaliteit en die kwantiteit. Nou, in die grasveldstreke, wanneer die gras groen is, is die voedingswaarde van die gras baie groot, maar as het begin droog raak, dan kry ons 'n proteïen tekort. Nou net so in ons Karoo bossieveld ook, as die veld groen is, alles reg, maar wanneer hy begin droog raak, dan kry ons weer 'n energie tekort. So dit is wat ons dan moet aanvul. Die ouderdom en die gewig van die bokke bepaal, is 'n bepalende faktor vir die aanvullende voeding. Die fisiologiese stadium, is die ooie droog, is hulle dragtig of is hulle lakterend? Dan, as hulle dragtig is, met hoeveel fetusse is hulle dragtig? 'N ooi wat het dragtig is met 'n tweeling, sy behoeftes is weer hoër as 'n ooi met 'n eenling. En dan ook die koste en die beskikbaarheid van hierdie verskillende aanvullings moet definitief ook in ag geneem word. Nou as ons na 'n paar algemene riglyne kyk, hoë innames van grane, mielies en ander klein grane, haver en gars, kan suurpens veroorsaak, so wanneer jy dit vir diere voer, wees baie versigtig, geef hulle buffer by, iets soos gebluste kalk, en voer eers klein hoeveelhede, maak het geleidelik meer, en dan moet daar ook rivoer beskikbaar wees, dit keer ook, laat hulle nie diarree kry nie. Hierdie energierijke graan moet ook verkieslik nie die enigste voer wees wat jy voer nie. As het die enigste voer is, dan kry jy dat die diere se rumens baie suur raak. Die diere kom op 'n stadium wat hulle rumens so suur is, hulle wil nie eers meer gaan wei nie, hulle lê nie daar by die voerbakke en ons moet dit probeer vermy. Dan op grasveld het ons gesê, dis belangrik om proteïene aan te vul.
Ons sê ook die beste resultate word verkry met grane wat saam met proteïnbronne as deel van 'n gebalanseerde lek gevoer word. En sjokoladegraan is 'n opsie. Nou die sjokoladegraan, julle ken dit dalk as iets soos chocolate mielies. Nou ek het nou vroeër verwys na Dr. Jasper Kutsie. Hy was 'n man wat, hy was nie baie erg oor die chocolate mielies gewees nie. Maar die rede daarvoor was die vorige punt wat ek daar genoem het. Die sjokoladegraan is baie hoog in energie, maar daar is te min proteïene. En die belangrike ding is, daar moet 'n balans wees tussen proteïene en energie. Baie keer gebruik mense urium om hierdie proteïen tekort aan te vul. Urium is ook 'n ding wat baie gevaarlik is, so ons moet baie versigtig wees wanneer ons urium byvoer. Skape en bokke maksimum 15 gram per dag en beeste maksimum 100 gram per dag. En maak seker dat die bokke nie southonger is nie, of jou diere in die algemeen. Meng het deeglik en beskerm het teen reën. Urium se groot gevaar is wanneer hy nat reën. As hy nat reën, los hy op in die water, die diere kom, hulle drink van hy water en dan neem hulle te veel in en hulle raak vergiftig. So, maak seker dat jou lek wat urium in het nie nat reën nie, of as hy kans is, boorgaatjies in jou voerbakke onder, laat die water kan uitloop, laat hy nooit staan in die bak nie. Nou, ek gaan ook 'n bietjie raak aan, Dr. Louis het nou al baie oor die droogtevoeding gepraat, ek gaan ook net 'n bietjie verwys daarna. In die algemeen kan ons sê, dat droogtes is een van die mees beperkende omgevingsfaktore waarmee 'n kleinveeboerdery te kamp het. Nou, dit is regtig so, om het in die eenvoudige taal te stel, 'n droogte trek regtig jou handbreek op. Ek dink, julle boere sal weet, hierdie paar jaar wat ons nou deurgekom het, was nie maklik gewees nie. Nou, ons moet onderskei tussen seisoendroogtes en periodieke droogtes. Nou, die seisoensdroogtes is daai droogte wat, ek wil amper sê, wat ons elke jaar kry. Hier elke jaar, Augustus, droog die veld mos maar af. En September, as ons die vroeë lente reën kry nie, dan is die veld afgedroog. So dis 'n seisoensdroogte, maar hierdie wat ons nou op die oomblik beleef is 'n periodieke droogte. En hy, dis 'n billetjie, daar kos het bietjie beplanning. Nou die verliese as gevolg van die seisoensdroogtes is net, jou produkte is bietjie minder, die kwaliteit is dalk nie so goed nie. Maar met hierdie langdurige of periodieke droogtes, kry ons dat, jy kom op 'n stadium wat jy later geen produksie meer het nie, en dit raak 'n probleem. Nou, net soos met die aanvullende voeding, is daar ook weer 'n klomp vrae wat ontstaan. Nou, die eerste is, wanneer moet jy begin voer? Nou, ja, ons eerste reaksie is, stel so lank as moontlik uit om voor jy begin voer. Die teenoorgestelde is eintlik die regte ding om te doen. Moenie te lank wag voor jy begin voer nie. So, ja, as die veld begin afdroog, begin maar voer. Moenie laat die droogte jou vang nie. Die volgende, dit is ook belangrik om te begin voer, voordat die bokke te swak raak, en voordat hulle verteringsprosesse as gevolg van verhongering versteur word. Die bokke kom op 'n stadium wat hulle so swak geraak het, my broer sê altyd, hulle kry wind in hulle pype. Nou, as een dier eers wind in sy pype gekry het, dan kos het regtig voer om hom weer reg te kry. So, moenie laat jou diere op daai stadium kom nie. So, die goue reël is, begin betyds voer. En as jy nie seker is, wanneer is nou betyds nie, dan weeg jy jou bokke, en as hulle 15% van hulle normale massa verloor het, dan moet jy weet, jy moet nou begin voer. Goed, watter bokke moet jy voer? Die diere wat vir jou die belangrikste is, en wat die sensitiefste is vir die droogte, moet jy eers te voer. Soos jou dragtige ooie, of ooie wat reeds gelam het. En dan sê ons daar, so as daai ooie ondergevoer word, dan gebeur al die goed wat ons net ook al na verwys het. Die jong ooie,
Dit is net so belangrik om hulle te voer. Ons het net al verwys, wat is ons teiken gewig? Een ander ding wat ek nou al gehoor het wat boere sê is, ach wat, ek gaan maar my jong ooitjies verkoop en dan, as die droogte voorbij is, as het gereen het, dan koop ek weer vir my jong ooie in. Nou, in die Karoo werk het gewoonlik so, as een ou reen kry, kry ons omtrent allemaal reen. En as allemaal reen gekry het, dan soek allemaal vee en die vee se pryse gaan op. So dan is het nie so makkelijk he. So kyk maar na jou eie jong ooie en voer jou eie ooie. Die volwassen droe ooie, hulle gaan later afkom in die rangorde, want hulle herstel vinniger na droogte. En dan, die pandee is baie belangrik. Verkoop ou en minderwaardige bokke so gauw as moontlik. Enige surplus diere wat jy op jou plaas het, moet jy regtig van ontsla raak. Waarom hulle te voer? Die precieze plek van waar is die so belangrik as om seker te maak dat daar genoeg vreedspasie is vir al die diere en skei jou diere. In enige trop is daar sterker diere en swakker diere. Hou die swakker diere apart, voer hulle een kant en voer die sterker diere ook een kant. En dan het nog een wenk daarsom, wanneer het regtig droog geraak het en daar is nie meer kos in die veld he, dan is het beter, voer maar die diere in klein kampies daar rondom die huis. Want dan spaar jy die diesel wat jy moet uitry om hulle te gaan voer, jy spaar op jou arbeidskoste, so dan is het beter om hulle maar sommer daar rondom die huis te voer. Wat om hulle te voer? Ja, dit is net so'n moeilike vraag, om een antwoord voor te gee. Die diere het een proteïen en een energie tekort, want daar is nou basis niks in die veld nie. So wat hier so belangrik is, eerstens moet jy kyk wat is beskikbaar, wat kan jy bekostig, en dan wat is die voedingswaarde van die voer wat jy kan bekostig. Baie keer dan dink ou, hy kan sommer een klomp lucering kry en hy vat die lucering, maar hy kon pille gekoop het wat een gebalanceerde rantsoen is vir een paar rand meer en dan het hy een gebalanceerde voer. So kyk baie mooi wat jy, hoe jy jou geld spandeer. Die hoeveelheid om die bokke te voer, dit gaan afhang van die type bokke en die kondisie van die bokke. Daar is proewe met merino's gedoen, wat gesê het, hulle 2.3 kg mielies, 2.8 kg haver, of 4.4 kg lucering per week nodig om te oorleef. Nou, dit is, ja, dit is baie min, as jy dit moet gaan koop, is dit baie, maar dit is net om vir julle idee te gee. Hoe dikwels om die bokke te voer, dit gaan ook afhang van wat er type diere dit is. As dit dragtige diere is, of diere met bokkies is, dan moet jy hulle verkieslik maar elke dag voer. Droë diere kan jy minder voer, miskien 2 of 3 keer een week, of elke tweede dag. As daar nog bykie kos in die veld is, en jy kan hulle in die veld voer, voer hulle elke tweede dag, en voer hulle in die namiddag. Dat in die ochend is daai diere opstaan, dan moet hulle nie weet, kry ons nou kos vandag, of kry ons nou nie kos vandag, he. Dan moet hulle dink, nee, oké, okay, kom ons gaan kap maar bykie hout, ons kyk of daar nog iets in die veld is. En dan, as jy hulle dan in die marag voer, dan is dit eindelijk vir hulle bonus. Wanneer om op te hou voer? Ja, as jy die rooi water so loop, soos op die foto, dan dink ons, yes, ek is bly, ek kan nou ophou. Maar mens moet maar versigtig wees om te gauw op te hou. Ons kan nie te gauw ophou nie. As jy te gauw ophou, kan het nadelig vir die bokke wees en vir die veld. Onthou, die nuwe plantjies kom nou op, die diere wei daai nuwe plantjies af. Nou daai jong groen weiding het baie proteïen, minerale en water, maar hulle het ook 'n energie tekort. En dit kan ook lei dat die diere skraal raak op daai opslag of daai groen weiding wat daar so opkom. Nou, 'n paar voorsorgmaatreëls in die algemeen vir die droogte, benut jou weiveld oordeelkundig. Nou, ek gaan nie veel verder daaroor sê nie. Dr. Louis het dit bespreek. Bou voerreserwes op. Dit is net so belangrik. Dr. Louis het daarna ook verwys. Dan benut droogtevoergewasse. Ek noem daar heel onder
Volend, ou man sou het by ons een garingboom en terks vye. Wie van julle ken Volend? Die groen plante wat so in die doringbome groei. Nou daar by my op die plaas, daar is ons baie van hulle. En dit is baie goeie kos. Ek sal dit nou regtig vir julle aanbeveel. Ek het uitgevind, die proteïnwaarde van die Volend is tussen 16% en 23%. Dit is baie naby aan dieselfde as lucering. Nou, vir my bokke daar op die plaas, het ek nou een man gehuur, sy werk is om, ek het twee troppe ooie met bokkies, die een oggend, of in die oggend vat hy die een trop, en hy saag, en hy byl, en hy stap met hulle, en hy kap vir hulle volend, so eend in die doringbome af, dan marag eet ek, kom eet hy, en na marag vat hy die ander trop ooie, en hy stap ander kant toe met hulle, en dan in die marag as die ooie terugkom, is hulle lekker dik geëet, so, daar is definitief waarde in hierdie droogtevoer gewasse, dit het my hierdie jaar baie geld gespaar. Water, genoeg skoon water is belangrik, bestryding van parasiete, die diere moet klaar vecht in die droogte, hulle kan nie nog vecht in parasiete ook, so hou hulle skoon van parasiete. En dan, ons het oor die voer gepraat, die kernboodskap van die droogtevoeding is eerstens, raak ontsla van enige oortollige diere, oorslaan ooie, uitskootbokke, as jy dalk 'n pater sit, dis nou die tyd om af van hulle ontsla te raak, en le klem op jou ooie, wat vir jou kan lam, wat weer kan bokkies groot maak, wat jy kan geld uitmaak. En dan, as jy die surplus diere verkoop het, dan gaan koop jy nie vir jou Hilux nie. Dit bring jou by punt 2. Dan moet jy poog om aan die behoeftes van die ooie wat die bokkies moet groot maak, wat draagtig is om aan hulle behoeftes te voorsien. Jy gaan koop kos vir die groep diere. En dan wil ek afsluit, sorg vir jou bokke, en hulle sal vir jou sorg. Baie dankie. Ja, ek wil nou, om Hans, as jy net daar by die microfoon sommer kan bly, is daar enige vraag in die gehoor, daar is een vraag daar achter Claudine. Was het nog? We've also have a few questions from some of our online viewers, but we'll attend to them just now. So as gee eers hy meneer daar. Goeiemorgen. Ek wil net vraag, asjeblief, hierdie goeie punte wat meneer hier gespreek het, en ons het hier op, wat in swart kreeg nie. Wat wil so as een man abre, hy sit, kan weer naslaag weer doen. Asjeblief, as het moontlik is. Dis reg, dis geen probleem nie. Breiten, kan ek het in jou handen los? Ja, 100%. Ek sal sorg dat dit by Bianca uitkom en sy kan dan dit vir julle uitdruk en julle kan dit al by haar afhaal. Dit sal ook online beskikbaar wees. Julle kan ook vanavond selfs na die tyd gaan kyk na dit wat vandag hier opgeneem is. So, dit is alles reg, meneer. Is daar nog enige vraag oor voeding of oor droogtes aan Dr. Louis? Any questions? Daar is nog een vraag. Vraag, ek moes hem al reeds een vraag, maar ek het nou laat even bij gaan. Ek wil net hoor, maak my bietjie die mekaar. Eerste spreker het gesê dat ons moet oor droogte praat, want het reen. Nou, dit maak my bietjie die mekaar, kijk het reen naar, denk jy nie nog aan die droogte nog weer? Wees blij. Duidelijk my net bietjie dit, want my maak my bietjie die mekaar, as jy kans kan. Ja, nee, ek dink kan ek sommer verwys daar so na die tweede puntjie, bou voerreserwes op. Dr. Louis, ek dink, help my reg as ek verkeerd is, maar dit is wat ons bedoel. Wanneer het reën, dan is die kans, dan is die geleentheid om die voerreserwes op te bou. So as jy enigszins een lijntjie op jou plaas het, of jy dalk een paar rand in die bank, dan bou jy vir jou reserwes op vir die dag, wanneer het gereën het. Ach, vir die droogte, en dan het jy daarom so 'n bietjie van 'n benefit as die droogte jou slaan. Dr. Louis, kan sommer daar antwoord. The next question I have is, turning back to the first speaker, comes from Nkosi Nati Nam. He's got two questions. The one is there a working model that one can draw from that has worked in
in encouraging communal farmers to work together in taking care of veld. So how can communal farmers work together to take care of the veld? And then maybe you want to answer that question first. Nkosinati, thank you for your question. Yes, of course. I've been involved for seven years in the communal areas of the Eastern Cape. And there's two excellent models in the Eastern Cape. Listening to your name, I assume that you also are from the Eastern Cape. There's a community in the Kokstad area that is known as Utlanong, and they have an excellent model where the whole community pooled their livestock, and they farm their livestock in one big flock, and they move it from area to area within the ground that is allocated to them. There's also very close to Whittlesea is there a community called Nkwela, and they started a few years ago. It took them a long time to negotiate this in the community, but what they did, they also pulled all of their animals into one big flock. And they've got about 2,500 hectares available that they can graze. And they made eight blocks, grazing blocks on their land. And now they use shepherds to keep the whole flock of the community for a whole month in that specific block. And then they move to the next block and so on. So after 8 months, they threw the whole 2,500 hectares, and then they go back to block one, and at the end of the year they start at block five the next year, and so they rotate their animals, and it's working wonderfully well. I've been there several times, and it's unbelievable the grasses that's returning to that area. But it took them about 18 months to negotiate this, but it is working. They have initially they had one big problem, and that's the neighbors now suddenly saw, because there's no fences in those areas. The neighbors suddenly saw, but there's grazing available on the other neighbor's ground, and then they allowed the animals to go in there and graze. So you must make sure that your neighbors don't graze off the veld that you are resting. So yes. There was also a second question, I think. Yes, there's a second question also from Nkosinati. He asked for a new farmer, what would be the best time to get into livestock farming in terms of drought cycle? Easy, Nkosinati, when it rains. In those wet cycles, try and start farming in a wet cycle. Ek wil net graag hier meneer se vraag antwoord. Hy sê hy's deur mekaar, want ek sê ons moet oor droogte in die goeie tyd praat. Meneer, het jy 'n bakkie? Wanneer verseker jy jou bakkie? Na jy hom gestamp het? Dis wat ek bedoel. As jy wil versekering uitneem teen die droogte, doen dit in die goeie jare. So, bel my dan, gesels ons as het gereën het, want dis die manier om versekering uit te neem vir jou bakkie, voor jy hom gestamp het. Na jy hom gestamp het, gaan niemand jou bakkie wil verseker teen daai stamp. Baie dankie, Dr. Louis. We've got another question there from the back. Claudine? Oh, there at the back. Oh, yeah. Or you can start with that gentleman there. That's fine. It's 100% recht. Okay, thank you. Ach man, ek is maar net Jan, ek van het maar voorstander, met die bokhardbedrijf. Is een baie interessante gesprek hier die sover. Ek dink het roer ons boere op die grond hier. En ek wou al die eerste vraagie gehad het, meneer Pisani, ek is baie opgewonde te hoor of ek sien hy is op die program, want ek is maar een vroeg man, vroeg soos in, ek mis nie die half vijf programme wat op RSC kom nie. En die week het ek ook systeem gehoor, seker gemaakt, ek stel die radio, dat ek vir hom kan hoor, hy praat met die volk, en wanneer hy met die volk praat, dan is dit erg roerend, Eloise maak het vroeg bekend,
wie gaan praat, en dan hoor ek, hy gaan praat, en sê ek vir myself, ek moet hom hoor. Jou, vandag het ek hom nou vies gesien, wie is Pisani, wat ons soms in my so wakker hou. Ek hoop Lise Roberts luister vandag. Meneere, julle praat met boere wat sukkel. Julle praat met boere vandag, is hy, vir julle is het nou makkelijk om te praat met ons, want die ding is diep gewortel, die gesprek is nou al diep gewortel in julle. So om van dorp tot dorp te gaan en hier oor te praat, draak nou vir julle een baie gemakkelijke gesprek. Maar julle praat vandag met boere wat boer in die Sentraal Karoo. Baie dankie vir die raad. Nie een van die raad wat julle vandag gegeet kan ons maar net lichtelijk opneem, want het is goeie en die beste raad wat julle kan sê. Maar as julle kom kyk aan ons omstandighede waarin ons boer, dan sê ek vir julle, dit is een fijn lijn om het so te doen. Nie een van ons boer op meer as 3 hectare grond. Ek weet nie of jy meer is as 3 hectare grond boer. Ons begin by 1,5, ons begin by 2, ons einde by 3. Nou kan julle self weet, as die droogte kom, met wat sit jy? Ek wil aanhaak vir landbank. Julle praat baie makkelijk verminder die dieren. Maar as die verlandbank in jou achterkop het, hoe druk hulle vir jou oor die paiement? Dan wil ek een boer sien, wat in die vlaktes boer, want toe ons begint om grond na 74 te soek, word ons uitgewerk na die uitgetrapte gronde toe. Die slechtste van die slechtste in Sentraal Karoo. En dit maak het vir ons baie, baie moeilik. My vraag was aan meneer gewees, want hy praat van gronderosie. Hier is baie gronderosie probleme. En ons praat, maar as die mens moet wel weet, ons kreeg die antwoord, manne, ons sal help, maar daar is nie nou geld. Daar is die geld nie, ons kan nie help. Maar wat toe meneer Pisani praat, dink aan die panne wat ek het op my stukkie grond. Nou, as die reen kom, dan hardloop die water van die panne af. Nou, jy wil graag die panne verander na vel. Maar, ongelukkig is het so, dat die is help, maar die help kom nie deur na ons toe nie. Manne, ons ondersteun julle met brandstof. As jy trek het, kan ons jou help met brandstof, dan kan ons jou help met saad, dan kan jy hierdie panne omdraai na weiding van jou bokke, na jou veld. Maar as daarmee kan een bykie help kom, ons vir die bak kan staan elke dag. En hier praat van die 60e jare, ek was baie jong sien, toe my pa, toe die boer, moet afgaan van sy plaas af, om een brein voorman te kry, om voort te gaan met sy plaas, wat hy kan gaan werk. Ek was een sien, wat saam met my pa die boerdry begin het. Hy droogte wat meneer vandag van praat, ek ken dit, want toe kom my pa in die droogte in, en ek kan vir jy sê, dit was een van die eerste nog, wat ek in my lewe gesien het. Dooie bokke, dooie mofskape, by die hoope, en vandag, boer ek op die grond, wat ek moet herleef, wanneer hy kom, dan kom hy, soos hy nou vir ons het. Ek het nog nooit in my lewe gehoor, in die jare wat ek boer, of gesien, dat ek 2 maanden tuinbokkies moet van sy moeder afhaal, dat hy ooit kan oorleef, sê van vir hy bokkies kos. Kom kyk, waarvan ek vandag praat. Kom kyk, is makkelijk om hierdie goed te praat. Manne, julle kan hoor, ek word emotioneel. Dit is wat zwaar kry en hierdie droogte aan die mens doen. Jy word emotioneel oor jou dieren. So, kom met die gedagtes, kom met die planne, maar ons sê vandag vir julle, is nie makkelijk. So, ek sit met panne wat ek wil graag wil omdraai. Ek dink hierdie man is nie verkeerd, sit met erosie wat die jare mee sikkel, van jy daar kom, sikkel met erosie, kom help. Ons het gistermiddag met minister Iwer gepraat, toe sê hy, maar dat kan help wees, al moet help wees, om te help met erosie, so jy beter kan gaan. Ek doe op 3000, ek dink is my regte boer, hierdie man 2000 iets, wat klein is, so, ek het dit die Angoras, maar ek kan nie die Angoras, dat gaan nie. Hoe gaan ek met die rol kry om landbank te betaal? Hy wil betaal wees, hy bel vir my. Baie dankie. Baie dankie meneer, ek dink, dis baie goeie punte wat hy meneer maak, ek stem 100% saam met
feitelijk alles wat hij gesê het. En ik denk die geleentheid is hier om ook soos vandag hierdie gesprekke los te maken. Laat ons sien waar die behoeftes is. So ons is hier om kundige raad te gee, maar laat ons ook kyk waar die behoeftes is, zodat ons die behoeftes kan aanspreek. So Dr. Louis, ik denk ons het hem, ons kan na die tijd weer een beetje gesels. Ik is net bang ons hardloop uit die tijd. Maar ek gaan vir Dr. Louis een kans gee om net ietsie te sê op dit. Ek wil net een ding sê. Ek en Hans en die rest van die sprekers hier, het vir u landboukundige antwoorde. Maar wat u aanraak is een politieke probleem. En ek sê nie, dis een partijpolitieke probleem, dit is een politieke probleem. So ons het die antwoorde landboukunde, maar wat u vir ons sê is, dit is nie vir u antwoord nie, want u het een ander probleem, en dit moet u nie voor ons deurkom nie, dit moet op die vlak. Ja, Louis, baie dankie. Ek het net nog een laatste vraag vir Hans, voordat ons aangaan naar Beauty toe. Beauty, we're going to give you an opportunity just now. I know Beauty said that her presentation will not be that long, and that's why we're stealing a little bit of her time. Om Hans, ons het een vraag hier, wat iemand wil weet, wat is die verskil tussen lek gee en voer gee, soos bijvoorbeeld mielies? Want jy kry mense op, amper sê, op dieselfde area grond, twee bierplaatsen en die een oogie mielies, maar die een oogie lek. Wat is die verskil in voedingswaarde eerstens, en wat is die beter alternatief vir mense? So ek weet, baie mense sal sê, maar lek is daar om aan te vul as jy nog genoeg weiding op jou plaas het, maar wat is die verskil tussen bijvoorbeeld lek gee en mielies gee in die droogte tyd? Ja, Bruiden, soos jy dit verstaan, is het heel recht. Een lek is net een aanvulling, dan dit is, soos wat ek daar by grafiek vir julle gewys het, wanneer hy voedingstekorte ontstaan, hierso wanneer die oeie moet lam, en jy wil net jou oeie een bykie help, het sy dit een energietekort of een proteïntekort, of dit kan dalk een mineraaltekort ook wees, een fosfaattekort, dan vul jy net die tekorte aan met een lek. Nou, die mense wat mielies gee, dit is gewoonlik, as het baie droog is, en hulle wil hulle diere net help om aan die lewe te bly, of net daai, hulle sien hulle diere se kondisie is nie so goed, so hulle wil net iets ekstra gee. Nou, ek verwys weer na Dr. Jasper, ek het die wêreldse respek vir daai man. Nou, hy het gesê, die ding van die chocolate mielies gaan net oor energie, so onthou, as jy net mielies gee, vul jy net hulle energie aan, waar hulle lek gebalanceerd is, hy kan een verskeidenheid van voedingsstoffe aanvul. Baie, baie dankie, Mans. While Beauty is coming up, I'm just gonna answer Ntabi Sehu, who asked, good morning, will the same presentation be presented next week? No, Ntabi, it will be a totally different presentation that will focus on small-scale urban farmers. And then she says, I don't have a problem with Afrikaans, but can we transform the slides in English? Yes, we can do that for you. And then we will put that on the website as well. So thank you, Ntabi, for that. We will definitely do that. Okay, so our next speaker is Beauty Mogamwane. Beauty. Yeah. So Beauty is an empowerment and training officer who joined MOE South Africa in August 2018, working under the Empowerment Trust. And I know that a lot of you have dealt with Beauty. They are doing brilliant work. They only started the Empowerment Trust a few years ago. So there's still a lot that I think can be done and will be done, but we look forward to listening to what they do and how we can work together, especially in the future, with the MOE Empowerment Trust. Good morning and thank you, Brayton. I'm really grateful for this day today that ek gaan saam met my mense praat. Beaufort West mense is my mense. But I must just say, I need to acknowledge your mans. Ek sta nie so vandag, want ek het baie geleer van hom. You know how much I love Angora Goat, and it's the passion that was developed during my studies at Grootfontein. And we are proud, Omans, because today we are invited by Brayton, which Brayton is also your product.
So ons weer sê, we are proudly Grooties. And I had our Dr. Louis Dupisani also mentioned Grootfontein. And I get some of the farmers here, I had spent like a week with them in Grootfontein, so hulle weet wat praat van, they know what we're talking about when we're talking Grootfontein. So ek gaan nou vandag praat van die Empowerment Trust van die Mohe industry in South Africa, and I'm firstly going to explain where do Empowerment Trust fit in the whole industry. I think it was a great an idea opportunity that was developed by the whole industry. It's not beauty's business. It's not an individual business. It's not a government business. It's an industry. It's a trust that was developed, established back in 2010 by the Mohe industry. So the Mohe Empowerment Trust reports straight direct to the trustees that are well represented by the whole industry. I report quarterly to the trustees that the chairman of South African Mohe Growers Association is my chairman, sit in that trust meeting. The Mohe Trust chairman, the trustees from the big trust in the industry, they sit in my Empowerment Trust meeting. We also have two officials that are from National Agricultural Marketing Council, a female and a male, blacks, that are sitting in that trust. And we also have a commercial black farmer that sit in that trust. So I must say it is a well-established structure or trust that was established especially for ons mense that are sitting so vandaag. And I am sure after this day I'm going to have a few calls So it's all about to ensure the sustainable supply of Mohe in South Africa. We all know that South Africa is the lead with the production of Mohe globally. We produce in plus minus 60% of Mohe in South Africa, and we are proud. And that is coming in the Karoo. So we, with Empowerment Trust, I continue to identify more commercial farmers. We're not, you must listen to this now. I'm not making you emerging farmers, but we identify you as an emerging farmer and take you to a commercial level. I'm going to explain how we do that. But the idea is to establish this young emerging or developing. We know we don't like the emerging word, but young upcoming farmers that are fully interested and sitting in the right potential areas of Angora Gold. And we do that through the free interest loan through Empowerment Trust. And how do we do that? So I identify those emerging farmers, and we take that application to the trustees. As I mentioned, I report straight to the trustees. And the unfortunate part is that we're only assisting one farmer a year because we want to commercialize a farmer. We currently have in South Africa about 900 plus minus 900 commercial farmers, and looking at 60% that is in produced globally, Mohe, in South Africa. So we want to sustain that. We want to increase the number of commercial farmers in South Africa through the Empowerment Trust. And we then support or empower one emerging farmer a year, and we start to do that with a minimum goals of 200 and maximum amount or maximum 2,000 of goats. And you can imagine that needs a land. Unfortunately, it must be in a carrying capacity, a land. That is an unfortunate part. And we can only assist one farmer a year. The Empowerment Trust is currently doing well in uplifting and developing entrepreneurs. I started back 2 years back, coming from Grootfontein with that passion. I worked many years, 10 years with students, with emerging farmers, and now I got this opportunity to uplift and develop and empower the emerging farmers, and I must say I'm enjoying what I'm doing. And we, last year, got into collaboration with the Department of Agriculture,
And I was requested if I can mentor or host the graduates, because we have young graduates that graduated and they're not working. So we also do that. We uplift the entrepreneurs, not only the farmers, but we might, I mean, we have a value chain more here in the industry. So we're currently hosting about, we started with 9, unfortunately one passed away during this COVID situation, and we also had one that relocated to another community, but we left with 7, and I am so proud of these 7 students. It's a 2-year contract, and we're not only looking after those students. We have calls that I receive, we have emails, and you know, online, because we're doing so great by uplifting and developing the interested individual. Unfortunately, it limits, because you cannot farm with Angora code anyway. We're a bit fortunate because we're sitting in the central Karoo that we can probier. Mar, it's not easy, as it's been mentioned from these 2 speakers. The drought is a challenge. But the whole idea of Empowerment Trust is to drive the South African mohair industry towards a bright future. And we can only do that by assisting through this free interest loan. So how it works is, as I say, I mentioned that we buy 200 goats minimum to 2,000. So we don't get involved in a project that is not going to get us to 2,000. I'm making an example. We might get at least 1.5, 1.6 goats. So we want to commercialize you, and it must be in a proper, suitable potential land for Angora goat. And as we know, we're sharing the Angora goats twice a year. So the farmer will start paying only after sharing. So a identified emerging farmer will get into contract with Empowerment Trust and choose his own choice of a broker, but we work with the official brokers in Port Elizabeth, and we, as I mentioned, I fit in within the industry. So we have proper structure that if we identify you, we get the 25% of your total clip sold to the broker through your own choice broker, and that's how we get the 25% of the total clip. And I must say, it is really an opportunity that the industry established to assist, even with government. I know we are given land. We are given, as my woman, Noge Prat, you know, we're given a land, and it's not easy to do something with land. So on say, as an industry, we come with the goats. We cannot give you a land, but we can come with the goats, and you but you have to take care of the goats so that they can, as Hans mentioned in his slides, that if you take care of the goats, they will take care of you. So with that 25%, that's how you pay back the free interest loan to the Empowerment Trust. And we're not only giving goats and then we run away. We onsbur some. Some of my partners are sitting in this hall today. They may attest to that. We onsbur some. I have 2 groups. I have a group of Beaufort West Mense, and I have my own partners that we plan together. We give support throughout with the support from the whole industry. So we also have, we call it a team, a project management team that help go through farm. We help, we give support throughout, because it's a 5-year contract. This project management team includes myself as an empowerment a manager, and it also involves the partners that we assist, and it also involves the broker, field agent in that area, and it also involves the Department of Agriculture, Gwerkbaya, Lekker Mudvianka, and Vuyo, and Tolelwa. So when we visit the partners, or when we do these meetings, these project management meetings, we involve the industry, we involve the government. So because most of our farmers are sitting or are leasing government lands, so we work together to try and assist a farmer at the end of the day become a commercial Angora farmer, successful farmer. So I also continue to do training, which I love most. We do training, on-farm training. We organize with this year, we had all a challenge of a COVID. We couldn't have a week at Grootfontein, so I still go back to Grootfontein
during June holidays, we arrange a proper course for attending to animal health issues, angora handling, more handling. So we continue to do the practical with our partners and non-partners and any interest young people that are interested to farm with angora goats. So we continue to give that support. This is just giving a current project footprint in South Africa. So the Empowerment Trust is currently running about 10 projects, and it's not an easy journey. As we mentioned, these are emerging farmers. They are still a struggle, but we really working very hard. I must say this year was just an amazing year that I'm so proud of Empowerment Trust partners. Some of our partners that they managed to pay more than what is expected. And with them paying back, we are able to assist other farmers. So it's really a good opportunity for our emerging farmers, for me, and having a good story to tell. As I'm standing here, I'm really proud to say, ons probeer baie. And it's not easy, especially I'm going to mention Dorplechte because we are in the Western Cape. On set for, I don't know if it was on Wednesday, and they're sitting here today, and my own metrem of Mechabal and say, Beauty, the ghost, they're dying. Ghost, they're dying. And it's so sad. And he sent me a few pictures, and I couldn't take it. I get net. Yeah, but anyway, we really continue with that struggle of a drought. But our partners are doing very well. We're currently running about 5,000 plus minus goats, including most akapatas and ewes somewhere. We have as far as Matatiela, which we recently coming from that site. We had a challenge previous year, and we managed to take our vet, Dr. Mickey Hobson, and we had a lovely 2 days after the challenge we had a year back that we lost many plus minus 100 kids after the rain. So, but as I'm saying, we are emerging, we are developing, we're learning as we go, but there is a support from the industry. I must say, Mickey came back smiling. The first visit when we were at Matatiela, it was a sad story, and I must say thanks to my lovely lady San Marie, she went with me and she said, Beauty, we have to bring Mickey to this. So that shows a support from the whole industry. And today we're smiling, the goats are healthy, but it's small things that I'm gonna later mention and Oman's mentioned. And you know, it's small basics that we need to stick to. If you're farming with Angora goat, you must take care of Angora goat to take care of you. So, but we appreciate the support we're getting from the whole industry. So we also have about five projects in Somerset East, which I see we've done so well in that area. Not only the Empowerment Trust partners, but the commercial. If you look at the price, I'm still gonna break later. I mean, we're all smiling at the moment, but Somerset East is doing well. It's the most district that we're producing good quality of mohair in that area, and there's few best prices in that area. So I have five projects, and our success story is right in Somerset East. The Fannies, we're still proud of them, and they're still continuing to do wonders. We are so proud of them. And what I didn't mention is we only assist two beneficiaries in one property. I must mention that. Not more than two in one property, in one farm. And we also have one farm in Irene, Grafrenet. And we have one recent one in Middelburg. We have a challenge of a drought there, but we're going on. And we also have a brand new project in Adelaide. We started this year, but due to COVID, we're still going on a little bit slow. But all in all, we're running about 5,000 goats. And I must just mention that we at least contributing. Remember, my first slide mentioned the objective of Empowerment Trust is to produce,
is to maintain the sustainability of mohair in the industry. And with this project, we are able to contribute about more than 6,000 cages in one season. And I am sure that going forward, we're really going to grow as we go forward with making sure that we are increasing the production. Why do we have to farm with Angora goat? Why Angora goat? It's a very special goat. So my theme fits for both. We're talking about partnerships. So my first previous slide was about partnership. I was just mentioning how can we partnership, but now I'm coming to explain why this Angora goat. It is a goat that is very special and carrying a golden fleece. I mean, if I start talking about Angora goat, I break a lot. And it's all the passion from Oman's. You saw all the pictures that were shown there. So it's all the hard work, but it's a beautiful small type of a goat that it's very sensitive, vulnerable, but it needs care and love. And I love Angora goat so much. So it's also a market demand globally, not only in South Africa, but globally. And I can mention that on Tuesday, on the 29th of September, this week, we managed to sleep on set by a lekker geslap. As I'm saying, I have a group with Beaufort Westminster, and during the day, as the sale was going on, I send a message to the group and I say, yes, we're doing well, and I can't wait to hear the results at the end. And ons het regtig baie goed gedoen met die bokhaar, especially the winter kids in between 25 to 30 microns. Let regtig the producers, they've done very well. And you cannot just get the 30, 25 microns. It's all the hard work. So, but we're saying there is a market demand with mohair Angora goat. That's why we have to farm with Angora goat. It's highly profitable globally. As I'm saying on Tuesday, just making an example from Tuesday, I am sure we have producers that they managed to get per kg, they managed to get about 570 per kg. That's a lot of money. That is not a lot, but that's a good payback. So that's who comes with the Angora bok boer. And we continue to have a regular income because we're sharing twice a year. So we're sharing every 6 months. And when we're sharing every 6 months, this goat, it's able, an adult goat, can be able to give you at least about 3.5 kg a year. And I've mentioned already that some of our farmers, but that was winter kids price, managed to get 500 and something. So you can start calculating if it's about 250 average price for adults. I mean, how much are you getting if a goat is giving you 3.5 kg a year? So we're sharing twice, so it gives you a support of a cash flow. And we really, if you're taking care of the Angora goat, it will take care of you. And again, I didn't mention the market demand. It's a warm product. There's a lot of product that are made out of it. It's fashionable, it's warm, it's light, it's natural, it's stylish, and yeah, that's why it's a reason that it's in a market demand. And again, as an industry, we have a support structure that includes the Empowerment Trust. Empowerment Trust was established 10 years back only to make sure that we get our emerging farmers into the industry. That is a first a structure that I can mention. I will mention again, we have a South African Mohair Growers Association that is taking care of the producers. We have Mohair South Africa that is making sure that the marketing that I've just mentioned, it's we maintain the relationship with our buyers. We also have the Ram Breeders Association to make sure that we maintain the quality. So it's a beautiful
industry. It's a small industry, as I mentioned, about 800, 900 commercial farmers, but it's well structured. There is a support. And as Empowerment Trust, it's the most important example that shows that we support the our people to come into our industry. And Angora Code, it was mentioned. I'm not going to repeat what Om Hans has said, but we can simply in the Karoo. Karoo, it's dry, it's cold, but the Angoras, they survive in the Karoo, but you have to at least meet them halfway with your management, basics management. But it utilizes the felt very well, grasses, bosses, shrubs, and trees. So it's a goat that you can farm with it and make success of it. I'm just going to mention the basics that most of all, the Mesefan onsons, we're doing it every day, but stick to the basics if you're farming with Angora goat. Ye mak seker altyd that you have sheds. I mean, when we identify a project and we want to assist you, I have to take it to the trustees, but we have to go and assess that farm. And when we assess the farm, we're looking if there is a good infrastructure to be able to start farming with Angora goat. We just don't bring the goats if there is no shelters, sheds, sharing sheds, because you have to share in 6 months. Dipping tank, fencing, proper fencing, those are infrastructure that we look before we start empowering you. So I mentioned that we're sharing a goat twice a year. And I mentioned they are sensitive, they are vulnerable. Immediately after sharing, you have to make sure that you shelter the goats, especially in this weather today. I am sure that on the brain, and I know they shed last week, the sharing was last week, so I am sure that the goats are somewhere in warm. But it's important to have sheds in your camps. You have to have shelters, even if it's during sunny days, if it's trees. But goats need sheds and shelters. In all your camps, you have to have shelter. And the bokies sell as bioslim. You train them, you teach them. As we mentioned many times, it was mentioned that you give extra feed. How you give extra feed, you give millis and you train them. If you're giving millis towards your shelters, the sheds, they easily go into the shelter when they have to. So you just have to train them, and they can easily get into the shelters if it's necessary to do so. Make sure that the goats have enough food and clean water at all the times, especially after sharing. During sharing, don't crawl the goats without few food. That was mentioned a lot today. I'm not going to talk a lot there. And shorn goats. Remember now that golden fleece is taken away, so the bokkele skull, and now that the small type of a goat, if a weather like this come, they really, just in an hour, you will really regret. So we plan, we make sure that we don't expose our goats to this cold weather without making sure that they're sheltered or the sheds. And if it's this, you cannot be sharing or dipping goats in this weather. You keep your goats in camps with good natural cover, maintain fencing, as I said. We have a family that we have young goats, we have kapatas and kids and rams that sometimes we need to keep them separate in separate camps for part of our planning. So maintained fencing, it's very important. Check your weather to avoid to stress these animals. As I said, in an hour, even during the night, you can wake up and make sure. But we look at this weather. We like it that we can look the weather in advance, and you can make sure that when you're sleeping, the goats, they are also safe out there. I must just say the reliable staff also is important, because you want to have people that will love the goats as much as you love them. You don't just want to keep people in your farm that they don't love goats, because even how they handle it, it's important. I'm not going to talk about the responsible mohair standard that much, but the handling, the welfare of Angora goats, it's critical. So your people that are helping, your staff must also be, like, they must really love what they do, and they must be reliable. And with a welfare of Angora goats, it increases a good quality of production and healthy farming. And at the end of the day, we all smile as we did this Tuesday.
I'm not sure if I covered. I've tried to make it short because it was an English presentation to Afrikaans mense. Mara, I am sure that you understand and you can question. Thank you very much. Beauty, thank you very, very much. I really think that we're going to listen to Gawie van Heerden just now. With the mowe industry and the wool industry is something that we can take a lot further, especially in the Central Karoo, because mowe is something that can be produced much more than it is now. And the same with wool. And ek dink, om terug te kom na wat die oom, die vorige vraag wat hy gevra het, is ook dat, ek dink een van die geleenthede wat ons hier het, is om te sê, jy weet, hier is geleenthede, hier die Mowe Empowerment Trust, maar hulle kan dalk nie alles doen nie. Maar hier is dalk ander mense vandag wat hier luister en hoor maar as 'n behoefte en as 'n geleentheid vir wolproduksie, vir Angora bok produksie. En miskien is daar mense daar buite wat nou ingeskakel is wat kan terugkom en sê, man, ons wil partner saam met die Mowe Trust. In plaas van dat hulle een mens dalk nou in Beaufort West al gehelp het, kan hulle dalk 3 of 4 mense help in Beaufort West. En ons moet ook die pleidooi uitgooi na die Weskaapse Departement van Landbou toe ook, want ek dink om 'n partner te hê soos die Mowe Trust is goud werd. So, Gawie, we have a question here. And I think maybe you can answer it while you are presenting. It comes from Gwen Foster. Want to know, what are the position regarding animal identification and traceability? Now, I know that's something that consortium is looking at. Gawie, ons het so 'n bietjie van jou tyd gesteel, maar jy is mos 'n goeie bemarker, so ons glo jy sal kan opmaak. Baie dankie. Ja, baie dankie Bruiten, dit is een groot voorreg om deel van hierdie dag te wees. Ek denk van my kant af wil ek ook aan Bruiten, Johan Eelers en sy span sê, baie dankie vir wat julle vir landbou doen en om landbou cool te vat naar die mense toe, dat die mense weet, man, dit is nie, jy is nie achteraf as jy boerie, jy is eindelijk fantastisch. Jy sit kos op die tafel, ek denk in hierdie COVID tyd, wat is nou net deur is en wat is nog steeds in is, ek denk het landbou gewys dat hoe belangrik is. Dit is al industrie wat gegroei het die laaste jaar in Suid-Afrika en sommer gegroei het. So kom ons gee vir landbou sommer 'n lekker hand. Julle weet, ek het vir Bruiten het vir my gebel en gesê, man, of ek 'n presentasie wil gee of gaan ek sommer so uit die hand uit praat. En toe het hy my so half die vraag so gevra, man, praat sommer uit die hand uit. Moenie met 'n presentasie kom. So hier is ek, Bruiten. Julle weet, ons boere, ons hou daarvan ons op mekaar te kom, en ons hou vergaderings, en ons kry sprekers, en hulle sê, die Hollanders sê, we kwamen te same, ons drink een glas, ons piepie een plas, en alles blijf soos het was. Nou, ek wil net vir my vriend Hendrik Akkerman sê, hallo, ek het vir hom gister beloof, ek sê vir hom hallo sê, hy kyk daar op Thomas Gat op sy plaas. Julle weet, ek dink, ons het by punt gekom in landbou, dat ons kan nie meer bekostig om te doen soos het altyd gedoen het nie. En soos ek sê, my invalshoek, wat Bruiten my gevra het om te praat, is om saam te werk. Ek dink ons van consortium kry dit reg. Daar is baie uitdagings, het al baie foute gemaak. Maar ek dink ons dit het tyd geraak het ons as landbouwers begin afklim van ons kluit af. Hulle sê, mis, 'n boer is 'n stuk, my mentor het my gesê, 'n boer is 'n stront op 'n stuk grond. Hoe kleiner die grond, hoe groter die stront. Ligter nood. Ek dink baie keer omdat ons nie bereid is om saam te werk en ons nie besig is om vir die saak te werk, mis ons ongelooflike geleenthede. Want een van ons grootste uitdagings in landbou is om 'n konstante supply te gee. Want die oomblik as jy konstante supply kan gee na die markplek toe, dan begin maak jy markte oop. En jy kan begin bou verhoudings in die markplek op. En ons mis aan mekaar die punt. Want jy produseer die mooiste wol, die mooiste vleis, die mooiste milies, die mooiste product daar buitenkant, en dan maak iemand anders, kom sê vir jou wat hy daarvoor betaal, omdat ons dink soos dink, en omdat ons doen soos doen. So ek wil graag vir julle vandag een bietjie uitnooi en sê, man, kom ons gooi bietjie die persepsies, en ons gooi die goeders wat ons breek, om na die volgende level te kaal, kom ons gooi die deur uit, en kom ons kyk van, hoe kan ons kreatief omgaan. En ek het gedink, ek het verlede week met my neef gepraat en ek het die papier vir julle gegee, julle kan soms so saamkijk, ek het ongelukkig genoeg gedruk nie.
Hier is van je baie gepaste liebe geloof minimum. Die mensen bij de huis hulle nou nie kan sien nie, maar ek weet nie of ek dalk haar by camera net so vinnig kan wys. Breiten. Maar en dis hierdie is vir 'n familieboerdery. Nou jy weet, ons is hier so as skaapboere, veeboere, angorabokboere en 'n besluit wat jy vir dag neem in jou boerdery, in jou skaapboerdery. Is dalk iets wat eers na jou toe terugkom oor 4, 5 jaar hè, reg of verkeerd. Hierdie spesifieke ou wat ek mee gepraat het is 'n mielieboer. En 'n mielieboer, 'n mielieplant, 'n besproeiingsboer het 150 dae van hy plant tot hy oes. En daai 150 dae kan wat hy ook al reg of verkeerd doen, kan sy opbrengs van 8 tonne hektaar verskil tot 18 tonne hektaar. Nou mense, dis enorm. En ek dink julle almal ken vir Wade van die Kerk. Ken julle vir Wade van die Kerk? Ons wereldkampioen, wereldrekord 400 meter hekkies atleet. Julle ken hem seker almal, maak ons almal baie trots. En soos hy is die persoon wat die vinnigste die 400 nog ooit gehardloop die aardbol. Maar dink julle hy sou dit reg kry as jy vir hom 'n paar rugby tokste aantrek om die 400 te hardloop? Gaan hy dit reg kry? Hy gaan dit nie reg kry nie. So die beperkende faktor vir daai ou wat die beste is nog ooit op die aardbol is omdat hy tokste aangetrek het. En daar kan julle sien op daai plek so in sy geval met sy absolute talent is dan die plek waar die water uitloop is omdat hy tokste aangehad het. En dis hoekom hy dit nie gaan doen nie. En ek dink, ons en ons skaapboer in Bianca, ek weet nie, ek sien nie of Bianca, hier sit sy, Bianca, en dis amper iets wat jy eendag een werksinkel met hierdie boere gaan maak, en sê man, wat is ons beperkende faktor in ons bezigheid? Boer ook met die rechte skaap. Samuel, sit ek hier rechte ramme tussen my oeie in. Droogtes, Hanse voeding, van die staan jy, die strategische voeding, Louis Tobesani, die, wanneer jy moet eindelijk, wanneer jy moet recht maak vir wat het zwaar gaan, is ons bezig om te kyk waar gaan ons een bakkie koop. Daai, dis plekke waar die water kan uitloop. En dit is iets wat ek vandag, die feit dat ons hier kan saamwerk dalk nie, is, kan dalk die beperkende faktor wees. En dit bring ons eintlik, ons vermoë om te kan produseer, bring het eintlik af. En ek dink as jy net daai story vandag saam uit, en sê, man, wat in my boerdery, wat kan ek beter, wat is die faktore daar buiten kan? En skryf op hy sportjies, wat is dit, wat beïnvloed? En dan sê jy, man, hoe kan ek elkeen, ons teelers met mekaar gehad in Victoria West. As een teeler is, wat nie saamwerk na die gedeelde doelstellings nie, dan gaan die water daar uitloop. Verstaan jy, ons kan die beste wees, ons kan die beste skaap hee, maar as daar iemand is, wat, wil ek amper sê, negatieve invloed het, dis waar die water gaan lek. En dis die ding wat ek graag vir julle boodskap, wat ek saam wil wees en sê, man, kom ons maak die sport te hoor. Ons allemaal het ons beperkings, kapitaal, financiering, my panne moet gewerk word. Dit is als goed as die wat een beperkende faktor is. Financiering, hulp, al die goed as maak dat maak het ons, wil ek amper sê, dat nie kan na die hoogte toe gaan waar ons behoort te gaan nie. Ek dink net so in ons bezigheid, consortium Marino, ek is die founder van consortium, die skaap wat ons steel, kom al van die laat 1920s, vroeg 1930s af, so ons steel hem al van 90 jaar, Die inspiratie wat ons gedoen het om hierdie groepering te vorm, het gekom van die skaap af. Ek dink julle allemaal weet, so bykie in die geskiedenis, dat ons het dier die wolboom tyd gekom in die 1950s. En huidiglik, wolprys het die laaste jaar omtrent gehalveer, maar ons kry omtrent so 90 en 100 rand nou kilo in ons sak. Huidiglik ons wolboer, julle wat wol skeer. En in die wolboom tyd het die ouwens tot 1000 rand een kilo in die tyd in die 50's een kilo vir hulle wol gekry. En dit was fantastisch, die wolboom was eintlik fantastisch vir ons wereld. Want omtrent in hierdie distrik wat julle in boer, elke skeerskier waar staan, elke huis waar staan, elke draad wat gespan is, elke wimpomp waar staan, is gebouw met wolboomgeld. So dit was baie goed vir die infrastructuur van ons wereld. En hulle sê altyd die Karoo van ons boer is die best geontwikkelde woestijn op die aardbol. Nou ek wil sê die wolboom het die helse positieve invloed ingehaad, dat hy so ontwikkel is en dat ons vandag op bestaan kan maak
in hierdie wêreld. Die probleem was met daai, wil ek amper sê, baie geld die mense gemaak het, was hulle toe die skaap in sy glorie geteel. Want toe was daar 'n persepsie, mense, hoe meer wol ons keer, hoe meer geld maak ons. En hulle maak hom toe van die plooie, dat jy kon kinders bang maak van die skaap. Want die persepsie was, jy skeer hom op in die plooi, en af in die plooi, en op in die plooi, en op in die plooi, en hoe kan jy vir die mense sê, hulle is verkeerd, want hulle maak geld. Okay, daar was het, die skaap wat in die vroeg 30's begin teel is, die Nodeus, het hulle toe glad gehou, deur die wolboom tyd. En ek sê altyd, ek vergelyk hom altyd met Dr. Danny Kruiven, wat ek dink meneer rugby all time is in die wêreld. Phil van der Merwe, wil ek amper sê, vat vir my in die omgeving, om Phil so paar jaar terug wil leren. En Phil het 50 jaar terug al gesê, hy kom achter hoe gladder een skaap is, hoe beter. Maak hom kaal by sy nek, maak hom kaal op sy kop, maak hom kaal onder sy pens, dan kry jy karkas en kapasiteit. En jylle wat vanmorgen die skaapboerders kan nou na jylle troppe toe gaan. Jou vet skaap in plaas, en in spuite van die droogte, is jou kaler skaap. En hy oomlik sien na huiswoord skaap toe gaan, dan ga jy na vrugbaarder skaap toe. Dit is een gegewe. En neem dit waar, en Phil het altyd vir my gesê, as die skaap so kan lyk, hoe kan allemaal nie so lyk? En dan moet jy jouself sê, hoe gaan jy allemaal so kry? Dit is een kroesel ding daai. So ons as boere moet begin leer waarneem. Kyk wie die skaap wat elke jaar lam. Kyk wie die skaap wat die tweeling in kraal toe bring. Wat ook hy tweeling kan sorg. So aanpasbaarheid, een aangepaste dier is ononderhandelbaar. En ek sê vir julle, baie van droogtes, en baie van byvoeding, en baie van ramp en al die goede of skaap, dit is gevat door verkeerde skaap, wat is my boer. So dit is kroesel, dat is my rechte dierboer. En ek sien het nog te veel, dat is met verkeerde diereboer. So as ek hier voor julle staan, dat ek die laaste 20 jaar meer as 3000 skaapere bezoek. Daar is nie ou wat al ooit meer skaapere bezoek as die ou wat hier voor julle staan. So ek moet seker redelijk weet wat werk en wat nie werk nie. En iets wat soos op paal op water staan, is ek by boere kom en ek kom besoek vir hulle en ek geef hulle demonstrasie en ek wys vir hulle hoe lyk die skaap wat werk of ek sit in die twee soorte skaap een kant toe, want een van die goeders wat die ouwens as baie belangrik, of het wil amper sê met al die verskillende diere wat in Suid-Afrika geboer word, is rasstandaarde en rasse. Consortium het reggekry om te sê, man, het gaan nie oor rasse nie, het gaan nie oor rasstandaarde nie, het gaan oor geldstandaarde. En sy skaap wat ons betref, op geldstandaarde reg is, maar as op rasstandaarde pril, dan steer ek my in rasstandaarde nie, want rasstandaarde betaal nie die rekening nie. En dit is een kroesel ding wat ek jou sê. So kom ons kry vandag uit die dag uit, kom ons kry rasse uit ons kop uit, kom ons kry rasstandaarde uit ons kop uit. En dan denk ek, is ook een baie belangrike ding, is dat as jy kundigheid, technische advies inkry, dan moet die persoon vir jou technisch kom advies gee, dan ook die ekonomiese drijvers verstaan van die dier wat hy vir jou aanbeveel. Want baie keer as die ou wat kom technisch advies kom doen, is heel waarschijnlijk een ou wat by een of ander van die verskillende rasse kursusse was, en daar is hy geleer om foute te soek. Nou, oomlik as jy in een mindset van foute soekers, nee, dan soek jy eindelijk dieren om uit te kan gooi. Ons sê, wees in een mindset van ek soek ekonomie. Wat is ekonomie by een productiedier? Hy moet lam. Sy kostes moet laar wees. Hy moet beter aangepast, hy moet kan droogtes beter vat. Hy moet vrugbaar wees. Jy weet, ek het met een vriend gepraat, Louellen Angus, hy was by een referaat in Amerika gewees, toe sê die ou wat die een slot aanbied, dat die belangrikste eigenskap wat jy by productiedier, skaap, bees en bok, voor selekteer, is vrugbaarheid. Dit is die nommer 1 eigenskap. En hy oomlik, as jy na skaap toe gaan, of jy na eigenskap toe gaan, wat teen vrugbaarheid werk, is eindelijk bezig om te jou sak te klas. En ek sê vir jou, elke dag ry jy mense oor die hele Suid-Afrika om kleinveeboere se vee te gaan klas, en hulle gaan pas rasstandaarde toe. En in die proces is hulle eindelijk bezig om teer die boere te sakke te klas. Dis wat gebeur mense dagliks, ek kom by boere wat ek hy split maak van die oper aangepaste skaap, teenoor die toerskaap met al die rasstandaarde, dan sê die ou vir my toe gescan het, sy oopkop ooie, wat ligter is, het 7% beter besetting gehad. Dit is een praktiese ding. Kom ons leer as boere leer waarneem, en ons hou op foute soek, en ons hou op rasse soek, en ons hou op rasstandaarde soek, en ons probeer dat die ou vir jou technisch bystaan, die ekonomiese drijvers verstaan van die productiedier. Dit is kroesel. Okay, ons inpak wat ons genetica gemaakt het, op kuddes oor die hele Suid-Afrika, ons het
Verlede jaar verkoop 1263 ramme, ons hierdie jaar weer 1200 ramme verkoop. Ons het 2 weke terug ons 80ste veiling gehou. Ons het oor die 80 veilings gemiddeld 170 ramme verkoop. Dit wil sê die ou wat die tweede meeste ramme verkoop het, sy veiling lê 81ste. So ons het 100, ons het 80 veilings constant oor die laatste 20 jaar, die grootste gehou in Suid-Afrika. En daar is net een rede daarvoor. Die goed werk, die boer maak meer geld, die buurman kom. En dit is, dit is wat die boere ervaar aan buitenkant. En die groepering wat ons gevorm het, gemaak het ons heiliglik omtrent 19 stoetboere is, wat ramme teel vir consortium. Ons praat van een genepool van 16.000 stoetooie. By die 16.000 stoetooie word aan een jaar 9.000 ramlammers gebore. Van hulle gaan plus minus 35-40% in veldtoetse in. In veldtoetse, dan praat ons as in Dordrecht, Springfontein, Hofmeyer, Springfontein, twee groot innames hier in Pretoria Wes. En vandaar is ek sê verkoop is rondom 1000-1200. Dit wil sê mense, van elke 8 ramme wat gebore word, luister mooi, 8-9, haal net in die veiling. En al wat ek daarmee kan sê is, fenomenale selectiedruk, fenomenale integriteit in selectieproces. En dis eigenlijk net hierso, waar niemand in die kleinveebedrijf met consortium kan competeer. Want nergens kry jy 90 jaarse teling van 16.000 stoetooie, waar moeder natuur die nummer 1 klaster is. En dis die belangrikste. Dis die belangrikste, die beste klaster, neem waar, as hierdie klomp dieren, hierdie 100 dieren, of hierdie 200 dieren uit velde kom, al die vet is uit, kyk hoe lyk hulle, ek sê vir julle, lyk allemaal die selle. Die maargatte, haal hulle uit, jy sal sien, lyk allemaal die selle. Nou, jy wil ons met die boer, wat hulle kan handhaaf, en jou dier is eintlik jou oesmasjien, hy moet die velde, waar hy gras omsit, in wol en vleis, daar is party wat het beter doen, as die anders, neem het waar, moet nie net sien die skaapie, as jy in die skaap gesien het, moet jy alle eigenskappe klaar gesien het. Jy moet nie gaan foute soek nie. Keep it simple. Okay. Nou hierdie hele ervaring wat ek gehad het met hierdie, met die ons inpak wat ons genetica maak het, ek besef gauw, maar as ek wil hierdie skaap weier in Suid-Afrika uitvat, sal ek my voorbakkie moet klim. En ek het 6 voorbakkies opgerui. En iemand het nou dag gesê, man, as ek met 'n beter bakkie gery het, ek dalk minder voorbakkies opgery. Maar dit is Jenny en ek het baie moeite gedoen om te kan sê wat ek vandag vir julle sê. En dit het gemaak, ons na boere toe gaan sê, man, raak deel van die consortium groep. Nou, ons het omtrent so plus minus 100 boere, wat vir ons lede geld al betaal die laaste 13 jaar. Ons hierdie pink tag stelsel, hierdie, ek het daar vir julle elke tag, vat hom huis toe, sit hom maar op jou bedkasje neer, sit hom daar op jou bybel neer, saas, jy moet hom elke dag sien. Dit is die handelsmerk wat consortium in een skaap se oor insit. En as oor hierdie teken het, beteken dat iemand van consortium het om kom goedkeer as een consortium handelsmerk ooi. En ek sê altyd, soos een Coke is en een Toyota is en een Ford is en een Kokilaks is een consortium ooi, een oopkop gladde ooi. En as een boer van my van Ermelo af bel en sê vir my het pink tag ooi om te verkoop, hoef ek hier op te jaag 14 uur om my ooi te gaan kykie. Want consortium te handelsmerk, hier so sit, Samuel wat ooi gekoop in my, ongesien, het kom kyk, mooi ooi, het gesê, dis tuiskape. Ongelukkig het Wianka net van verkeerde ramme gekoop, is net donk te rechtstel, ek het net van gevra, is daar nog steeds die verkeerde ramme? Die groot ding is, die ramme wat julle van hom gekoop het, die water loop daar uit, want die skaap is nie dier die selectieproces wat consortium gedoen het, daar is die integriteit hier, daar is die doelgerigte 90 jaarse teling, waar die telers hierdie absolute natuur gebruik om my skaap te klasie. Okay, nou soos ek sê 10 jaar terug, begin vraag oor kostes, en het, ek besef nou, okay, as ek wil hierdie product verder vat, as ons boere wil geld spaar, sal ons het self doen, en soos ek sê, is die makkelijke pad as gestap het, maar ek weet is een opwindende pad, en ek weet is die pad voor en toe, want die wereld wil een mooie story hoor, die wereld soek een behandelsmerk, een skaap wat aangepas het, is deel van een mooie story. Die wereld wil daar buitenkant hoor. Maar Jaap, jy weet het net op jou plaas, maar jy gaan vertel het nie vir die mens. Ek dink consortium met een systeem gevestig, soos ek sê van plus minus 100 boere, wat omtrent 150.000 ooie het, met boer, pink tag ooie, met ramme wat in een selectieproces gaan, om my pink tag ooie te teel. Ek dink, dit was in 2010 gewees, toe nooi Olivia Sigard my van die Sigard Masarel, is een van die 7 wolkopers, hulle is in die wolbedrijf al in 7 lande van die 1848 af. En Olivia het my genooi na die IWTO congres toe in Frankrijk, en hy het my die aand, het hy vir my en my vrou uitgevat vir ete, na in Parijs,
En toe vraag hy vir my, nou Gawie, nou wat wil jy met consortium bereik? En sy woorde aan my was gewees, man, my woorde aan hom was gewees, ek sal graag van die wol tot in die kledingstuk vervolg, dis my droom. En sy leeftaal was duidelik gewees, man, dis nou een mooi droom, maar dit gaan nie eindelijk gebeur nie. Volgens de communiteit, sy prijs word in Australië bepaal, en die mark wil hom so goedkoop as moeilik op. Dit is die, kom oor dit, dit is hoe die wol game werk aan buitenkant, en aanvaar dit so. Ek is toe maar teleurgesteld, maar dit is nog steeds my droom. Maar so 3 jaar terug, toe, ons het met Sigard hande gevat, hulle is ons wolmakelaar, ons beveel ook ons boere aan om Sigard materiaal te gebruik as wolmakelaar, en so 3 jaar terug, toe Olivia ons geskakel en sê, die Keflon is die grootste sportsmis outlet in die wereld, hulle het so 1700 winkels wereldwijd, daar is nou 4 winkels in Gauteng, en hulle wil die gebruik van wol in sportklere uitbrei, en hulle soek eindelijk een groepering om dit te laat gebeur, en wol wat in die specs val, om uit klere te maak. En ons die ooreenkomst aangegaan, en is nou bezig om weer 2000 bale vol te sorteer, en was ons een groep van 14 boere verlede jaar in juli maand in Parijs in Italië gewees, en die wolklere wat daar gehang het was consortium wol. Nou dit is vir my een fantastische deurbraak. Dit is die oorkies van die seekoei. Dit is die pad voor en toe. Bou verhoudings op in die ware ketting. Daai mense raak jou vriende. Jy gaan eet saam met hulle restaurant. Hulle kom kuier op die plaas. Hulle het ons te audit proces, abolusie audit, van al ons boere onder deurgaan. Hoe werk jy met jou werksmense? Hoe werk jy met jou dieren? Hoe werk jy met jou gifstowwe? Sigard Masarel het die laaste jaar aandeel gekoop van 50% in consortium in die maatskapie, my familie die ander 50%, en is ons bezig om die maatskapie so te verpak, dat jy as boer een belang in die maatskapie kan kry. So as jy jou die maatskapie ondersteun, hy doen jou technische dienst. My technische dienst is, ek kom klas jou skaap, ek kom brand jou skaap. As ek kom klas, jou skaap kom klas, dan kom soek ek foute. As ek kom brand, dan kom al ek hy skaap uit wat in die consortium handelsmerk val. My genetica teel hy soort skaap, wat hy pink test kan in hee. En dit is eindelijk baie eenvoudig, jy moet dit net doen. Nou, Sigard Masarel het 50% aandeel gekoop in hierdie maatskapie. Hierdie maatskapie, soos ek sê, hou ramveilings, online ooiveilings, wie is beter gepositioneer om online ooiveilings te hou as consortium, want ek het een pink tag stelsel. Ons wil van volgende jaar online ooiveilings begin hou. So jy gaan weet, daar is geskedeleerde veiling in januari, daar is geskedeleerde veiling in februari en maart, man, juli en april. Jou ooi is op die veiling. Jy het nie al die kostes gehad om na een veilingplek toe te rij nie. Hulle gaan nie jou prijsie. Gewoonlik rij die boere die goeders na een centrale plek toe, hulle gaan nie jou prijsie. Verkoop maar, jy het al die kostes gehad. Ons is het stelsel wat eigenlijk die beste geraad is om online veilings te kan hou. Online stoorlam veilings. En dan denk ek een baie belangrik ding, Breiten, wat ons mee bezig is, is ons is bezig met een biosecuriteitsplan. Dr. Johan van Rooyen van Steinsburg, VR's, is bezig om een biosecuriteitsplan vir consortium te skryf en jy gaan geaudit word. Ek denk baie keer ons boere is baie keer ons grootste voordeel, is ook ons nadeel. Ons weet allemaal toe die beheerrade afgeval het, of platgeval het in die vroeg 90's, Nuwe Suid-Afrika, Kassier, Derek Hanekom, beheerrade afgetakel, wat een fantastische ding was. Want toe moet boere swem, ja nie swem, denk vir jouself en jy moet kreatief wees om te oorleef. En was een van ons vleisboere, ons skaapboere, sy grootste nadeel, was gewees die feit dat ons sit in Suid-Afrika 50, 60 miljoen mense, sit met 23 miljoen skape, plus minus, en so ons is net invoeder van vleis, so ons die probleem, ons is nie bevliegtuig te geklim het, om ons vleis te gaan bemark aan die kant nie. Die vruchteboere, as hulle nie bevliegtuig geklim het, en hulle vruchte gaan bemark het nie, dan sal hulle glad nie na die hoogtes toe gegaan het, waar hulle nou is nie. Ek bedoel, as jy nie van die citrusboere nou, het Suid-Afrika tweede grootste citrusproducent in die wereld, en ek bedoel, het hulle die beste seizoen ooit, en ons weet allemaal hoe lyk die dinge daar buiten, wereldwijd. Dit realiteit is, as ons nou ooit wil, die laaste jaar het min of meer 4 miljoen mense hulle werk verloor in Suid-Afrika, dit is die realiteit. En ons weet allemaal, vleisprys is nou hoog, maar vleisprys is nie hoog, omdat daar koopkrag is nie. Vleisprys is maar net so hoog, omdat daar nie is nie. En die realiteit is,
as produksieomgewing begin normaal, soos Dr. Louis de Bassani gesê het, jy het jou siklusse, en jy gaan na die groen blok weer kom, waar jy optimaal gaan produseer, waar jy gaan, kan reserves opbou. As ons in die omgewing kom, wie gaan ons vleis koop, wie gaan ons vleis eet? En al manier, hoe ons dit gaan kan doen, ons sal moet dit uitvoer. Ek het nou dag met die Roosentjie boer gepraat in Kakamas, toe sê vir my man, as hy sy produk moes koop het, en dan kon hy maar toegemaak het. So omdat ons nie bereid is om saam te werk, omdat ons bereid is nie om groeperings te maak, mis ons enorme geleenthede met ons product. En dit is ons uitdaging, mense. Okay. Nou, een van ons goeders wat as ons wil ons product uitvoer, is ons volgende, wil ek amper sê nie alter, is biosecuriteit. Jy vat back and close hier in Limpopo, en toe word die wolbedrijf gebriek verlede jaar. Wolkoppers dan probeer in die gang hou, toe raak hulle cashflow op, en hulle word gesê, jy moet die store verhit in die hele proces. Wolveiling is omtrent met 2 maanden uitgestel. Dit het verlede jaar gebeur. Back and close hier is nog nie uitgesorteer. Ek kan nou uitvoer na Mibia toe, 5000 ooie. Die eerste ooie is al daar, maar is geblok as gevolg van back and close. En nou moet die ou sê, gaan jy dit maar net aanvaar, dat ons het nie met toegang tot die markie, omdat ons biosecuriteit issues het, of gaan ons iets daar self doen? Nou consortium is besig om iets daar te doen. Dus sê man, kom ons maak een biosecuriteitsplan, dat hy eind op Europese standaarde kan wees, dat ek toegang tot die markt kan hee. En ek dink, mense, ek dink in breë, die toekomst gaan oor handelsmerke, dit gaan oor aangepaste dier, dit gaan om die product verder te volg in die waardeketting, dit gaan oor groeperings, dit gaan om vir die mense kost te gee daar buiten, hoe gaan ons dit beter doen, hoe gaan ons beter voordele uittrek. Dit is in achtergrond, julle weet al, ek het al met baie van julle gepraat, baie van julle nog nie, dit is in breë my story, welkom om my te skakel as julle veel meer weet. Baie dankie. Gawi, baie dankie, ja. Ja, obviously, baie succesvolle story van julle. Ek meen, julle het ook maar klein begin, en kyk waar is julle vandag. So hier is manne wat vandag hier sit, wat moet onthou dat jy kan klein begin, en jy kan groei tot waar jy is, maar dan moet jy die passie het, wat hierdie manne het. Gawi, dalk net iets aan, if we can just answer in English, in short, the position regarding animal traceability and identification in South Africa. Dalk net iets kortliks vir Gwen Foster. Ja, English is just for private use only, but I just know that the future of agricultural is traceability, biosecurity, I just told you so, and sustainability. And I think in that sense of traceability, is there lots of scope to do it better. Again, that moment you've got the group, you've got the farmers all over the country, you start to move in that direction, so it can be sensible for traceability and all those stuff. So I think chips will, GPS coordinates will come in the near future, where sheep is chipped for a specific area. And this is where the sheep is come from, this is where the wool is come from, this is where the meat is come from, and that will also open the markets for us. But I think there's lots of work to be done in that regard, but we're busy with that possibility. Gawi, baie dankie. I think we can give Gawi a nice round of applause. Baie dankie, Gawi. I've got a question for Beauty, also from Gwen Foster. While Vianca is approaching the stage here, Gwen wants to know, is there any activity relating to farming with Angora rabbits and Angora mowe? And can this maybe be blended in to make products? So that's a question from Gwen. I'm not sure if you have the answer. If not, then we can find out the answer and let Gwen know. But if you do have, please answer. Okay. Has there been... No, it's fine, Gwen. I can just mention that with the rabbit farming, I know there was some project before, but we maintaining the pure quality mohair. I haven't get into anything that we discussing the blending, but for now we maintaining the pure quality mohair, Angora goat. Thank you. Thank you, Beauty.
Okay, so our last speaker here is Vianca, Erasmus Vianca. Is a lady that I've known for quite a long time, and she's very, very passionate about agriculture. I think you guys are very blessed here in the Karoo to have Vianca here in Beaufort West, and she's going to tell us a little bit more about what the Department of Agriculture in the Western Cape are doing. We look forward to listening to you, Vianca. Baie dankie. Thank you, Breiten. Thank you, baie dankie, en ook baie dankie aan Agri Expo vir die samenstelling van hierdie dag. Ek dink dit is regtig waar waardevolle en relevante onderwerpe waarmee julle hierdie program saamgestel het, en ek dink die boere kan regtig baie baat vind by die inligting wat vandag hier so gedeel is. Ek gaan net in kort sê wat die departement doen, en dan gaan ek het so affilter na Farmer Support and Development of Boerdery Ondersteuning en Ontwikkeling, die program waar onder ons allemaal werk, die voorlichtingsbeamtes met wie julle allemaal te doen het op een dagelijkse basis. Is het nou recht? Wat het ek nou gemaakt? Oké. Okay. Alright. Net in kort, die programme van die departement, dan die program waar onder ons werk, Farmer Support, dan die partnerships en wat ons daardoor alles bereik en probeer doen vir die boere, vir onze kliënte, en die ondersteuning wat beskikbaar is door hierdie partnerships wat ons mee bezig is. Die prioriteite van die ministerie van Landbou in die Weskaap, net so in kort, opleiding en navorsing, dan focus die Weskaapse Departement van Landbouse Ministerie op landelike veiligheid, rural safety. Dus kyk na marktoegang vir boere, dan natuurlijk farmer support en climate change, wat die hoofgoedjies is waar rondom ons initiatieve gefokus word. Dan het ek net gelees die programme van die departement. Ons is daar program 3, Farmer Support and Development, maar ons het ook Sustainable Resource Management. Dit is nou hulle wat verleendke werk, julle weet infrastructuur en so aan, en dan die rampestuur eenheid van die departement val ook onder hulle. Dan het ons navorsing en technologie, se ontwikkelingsdienste, ons het die Rural Development Program, waarvoor die Jouna Strijdom werk, wat by ons in die kantoor sit. Hulle doen ons nou die agri-werker competitie jaarliks, waar julle allemaal van kennis dra, en dan ook ander social initiatieve waarmee hulle bezig is. Dan het ons ekonomiese dienste, allemaal van julle ken vir Kolelwa Mogeles, nou wie ons ekonome in die distrik, wat baie betrokke is met julle in termen van rekordhouding en die opleiding daar rondom. Ons het veeartsenijdienste en dan het ons education and training. Dan om af te kom na Farmer Support and Development. Daar so is hy net so mooi uiteengesit, die objectives van die program waarvoor ons werk. Farmer Support and Development, daar is land reform facilitated met agricultural support. Dan is daar voorlichtingsdienste vir wie ons werk. En ons doel is om seker te maak dat boerderybesighede suksesvolle enterprises word. Ons probeer om produksie te verhoog en vir julle toegang tot markte te faciliteer. Dan het ons food security. Breiten het vroere vraagie, daar was vroere vraagie oor amper die risiko's verbonde aan het, of is het regtig die moeite werd om het so te stel. Die doel van food security, kyk, ons het verskillende groepe groepe waar onder onze boere wat ons aan wie ons ondersteuning bied val. Dit is nou meer die huise, skooltuine, huistuine, sulke goed wat ons doen. Dit gaan nie daaroor om, kyk, hulle is bestaansboere. Ons klas hulle as bestaansboere. Die doel van voedselsekuriteit is om mense in staat te stel om vir hulle self te produseer.
Die surplus kan natuurlijk verkoop worden, maar het gaat over toegang, ons faciliteert toegang tot een verscheidenheid van gezonde voedselgroepen. Dat is basis waarover dit gaan. En dan het ons Cassidra, wat voor ons met die implementering en van projecten en projectbestuur help. En dan net in kort partnerships, die commoditeits approach wat die departement beginne kyk het na, een tikkie terug. Dit is an institutional arrangement that draws in multiple spheres of government and the private sector, each understanding their unique role, working from the same plane towards achieving the same outcome. Dit is nou waar Beauty en Gavi en BKB en al onze partners met wie ons samenwerk, die RPO. Dit is hoe dit alles bij mekaar kom. Ons het allemaal dieselfde, ons soek allemaal dieselfde outcome. Nou kyk ons hoe ons onze resources bij mekaar kan gooi om vir julle die beste diens moontlik te kan lever deur onze samenwerking of deur partnerships. En dan net kortliks die type ondersteuning wat ons nou al, of die initiatieven wat ons nou al na gekyk het in termen van partnerships. Daar so het ek verlede jaar, Beauty het so vinnig genoem, ons het verlede jaar juni maand het ons, ek dink dit was die eerste Seibok haar kortkursus wat Grootfontein aangebied het, ne? Ja, juni maand verlede jaar. Was het die eerste juni maand? Oké, okay, ons weet nie van die lang gelede een, maar ek dink het is die eerste een in baie jare. Ons was vir 'n week daar, daar was 'n groep Oos-Kaapse boere, daar was 'n groep ons Angorabok boere was saam gewees. Daar so is, dit is in die Skeerhok daar op Grootfontein, maar ons die doel van partnerships en van saamwerk met die kommoditeitsgroepe, dit gaan oor vir julle toegang faciliteer tot opleiding, om ondersteuning te kry. Beauty het vroeër gepraat van die Goud project wat hulle het. Ons het een plaas wat 'n partner is, hierso Tulpleegte in die Karoo. Maar behalwe dit is daar soveel ander voordele wat ons kan trek uit hierdie partnerships uit. Ons kan Beauty hulle faciliteer vir ons as ons nou produksie, as ons wil 'n bokhaar klasseringsding doen op die plaas. En dan kan ons met hulle praat en so faciliteer ons vir julle toegang tot die nodige inligting en dit wat julle nodig het om te groei en te ontwikkel as boere. Hulle is nou besig, ek weet nie hoe ver die proses is nie, met die compliance. Ons het so begin verlede jaar met die kursus, het ons begin kyk na die volhoubaarheidsriglyne. Ons het dit bespreek verlede jaar. Ek weet hulle is besig om, are we still in the assessment process with Tulpleegte? Ja, om hulle responsible mowing standards certification te kry aan die einde van die dag. So dit is al die goedjies wat ons mee, en ons maak seker dat ons vir julle voorstel dat julle toegang het en 'n foon kan optel en praat met die mense wanneer, sonder dat ons intussen is. Ons probeer sulke type verhoudinge daarstel tussen die boere en die industrie. Daar so is Gavi ook op 'n prentjie. Dit is ook een van die partnerships. Gavi het seker so 2 jaar terug het hy vir my met my kontak gemaak, want hy wou hulle besigheid so 'n bietjie uitbrei en hulle wou ook 'n bietjie bydra lewer tot die ontwikkeling van kommersieel georiënteerde boere, wat ons nou nog na verwys as die smallholder farmers, onder wie die meeste van julle nou geklassifiseer word. Soos in die skaap- en wol-industrie werk ons baie saam met die National Wool Growers Association, BKB is daar, OVK is hier, so ons het toegang tot inligting, praktiese inligting, markinligting, al die type goed, en dan het ons consortium, gaan weet op een stadium vir ons, hier so is hy een meneer Sam, dit is die eerste boer van die streek wat by consortium, van die consortium skaap gekoop het. Ek dink ons het nou al 2 projekte, is het 3, ok, en ons kom weer. So,
ons poog om te bou op die verhoudinge wat ons daar stel. Meneer Sam weet, as hulle inlichting of iets nodig het, hy kan direct met Gawie contact maak. Onse boere, ons wil graag, julle moet die vrymoedigheid hê, want dit is hoekom ons voorlichtingsdienste daar is, om hierdie netwerke te vestig, so dat julle toegang tot hierdie inlichting en industrie partners het. Dan het ons ook dat opleidingsgeleenthede, ons reelpraatjies, of as het nodig is dat ons een praktische ding doen, met die wolboere bijvoorbeeld. Ek weet, Snowy het 2 jaar terug, dit was met die NWKV Gawie van Wyk, denk ek het gefaciliteer vir ons. Hulle het een comprehensive wolproduksiekursus gedoen. Ek denk het was een hele paar modules gewees, hulle het certificaat aan die einde van dit ontvang. So ons probeer so ver as moontlik ons initiatiewe te fokus op sekere kommoditeite. Want ek het gesê dat helpie ons gaan die hele Karoo vat en dan train ons almal, gee ons almal dieselfde training. Die wolboere het die goed wat hulle mee en hulle moet van een vlak naar die ander vlak gevat word. Dieselfde met die bokker, ouwens, dit is hoekom ons met soveel moontlik verskillende partners werk, wanneer ons kyk na die ontwikkeling van ons kliënte. En dan verdere ondersteuning wat die departement bied, allemaal is vertrouwd met CASP, ons allemaal weet wat dit behels. Dit gaan nie oor geld en befondsing beskikbaar maak, soveel soos wat dit gaan oor om te sien dat daar strukture in plek is waardoor julle toegang het tot befondsing wat vir julle kan help om te groei as boere, om te ontwikkel. So ons het, soos ek vroeger gesê het, ons het ons bestaansboere, dan het ons die smallholder farmers, commercial farmers. Die doel van hierdie story is nie om vir jou jaar na jaar te ondersteun terwyl jy op dieselfde plek bly nie. Julle sien die blokkies raak al hoe groter. Dit is hoe ons poog om mense te laat groei, constant te laat groei. En dan is daar die 6 pilare, inligting, daar is technische advies, daar is toegang tot microbefondsing, opleiding, bemarking en infrastructuurontwikkeling. Nog so eniekie, hoe die departement bydra tot die ontwikkeling en die ondersteuning van boere. Deur ons rampbestuur eenheid het ons die Fodde Support of Droogte Hulpfonds, soos julle dit ken. Dit is ook 'n nasionale initiatief. Die doel hiervan is om seker te maak dat julle veilig hierdie dinge oorbrug. Maar wat belangrik is dat julle, soos wat Dr. Dubisani vroeër gesê het, ek dink ons moet weer teruggaan. Ek dink ons het 'n nuwe benadering tot droogtebestuur nodig, want op die oomblik is ons meer besig om ons is reactief teenoor droogte. Wanneer die droogte daar is, dan begin ons planne maak en rondval en wonder, en dan raak ons frustreerd wanneer die fondse nie meer daar is om ons, maar wat het ons gedoen vroeger in die by D0 en D1 om te verseker dat ons verlanger volhoubaar gaan kan aangaan met ondersteuning natuurlik. So dit is die verantwoordelikheid berus nie net op die departement om te sien dat boere droogtes oorkom nie. As ons die regte goed as boere doen op die regte tyd vroeg genoeg en nie met ons volgestokte plase tot by, soos ons vroeër gesien het, 'n ramptoestand gaan en dan is het bietjie laat om planne te maak. So ek dink dit sou belangrik wees dat ons terugkom en weer kyk na hoe ons droogtes en droogtebestuur benader. Ek het net daar genoem, die figures het so bietjie verander, maar op gemiddeld vir die Karoo streek is daar omtrent so 620 boere wat ondersteuning kry. Vir hierdie jaar het ons, ek dink ons het drie keer koopbewyse gekry vir hierdie jaar. Ons is in die 10de maand. Ek dink ons het 3 keer seker tot ter waarde van 15 miljoen rand. Daai 3 rondes het die departement 15 miljoen rand gekos.
So ek kan nie sê hoeveel jaar is het nou? 5 jaar van 2016, 4 jaar. Ek weet nie hoeveel, maar dit kost aansienlik baie en die departement probeer sy best om seker te maak dat daar fondse beskik, maar daar is nie altyd fondse. Soos ons hier sit, is daar nie een woutje wat hierdie maand gaan kom nie. En ek weet, allemaal is frustreer daaroor, maar dit is nou maar soos wat het is, ons moet doen wat ons kan van ons kant af, die departement probeer sy beste. Ek weet, ons rampbestuur eenheid is huidiglik met die nationale departement in contact oor begrotings en oor die beskikbaarstelling van fondse vir droogte help. Dan het die departement verhoor ook as die nationale initiatief, die nationale departement, ons het die COVID Relief Support Fund gehad. Daar so kan julle sien die Sentraal Karoo, ek dink is bietjie meer as 70% van die aansoekers wat befondsing gekry het in die distrik. So dit was nog 'n initiatief van die departement om te kyk hoe hulle die boere kan ondersteun deur hierdie moeilike tye. En dan net 'n paar opmerkings om mee af te sluit. Stakeholder engagement and collaboration. Dit is nou uitreik na al die rolspelers in die industrie en in samewerking met hulle. Dit is baie belangrik vir ons as boere om te groei en te ontwikkel, om nie net te sit en wag tot wanneer inligting na jou toe kom nie. Mense moet uitreik en dit is wat ons probeer faciliteer, om vir julle in kontak te sit met soveel as moontlik hulpbronne. Om te sien dat julle kan groei. En dan moet ons ook byhou met tegnologie en innovation, soos wat dinge verander. Ons kan nie aanhou dinge doen soos wat ons dinge gedoen het 50 jaar terug nie. Want ons gaan aan die einde van die dag aan ons agterbly. Ons moet metodes in plek stel en ons moet goed in plek sit om seker te maak ons bly. Ons bly up to date met hoe dinge gebeur daar buitekant. En dan die integration of service delivery. Ek het vroeger genoem dat allei in 8 of 7 programme van die departement, soos wat julle hier sit, deur ons, het julle toegang tot al die programme van die departement, om Jan het vroeger gepraat van panne wat hy wil. Sustainable Resource Management is daar, hulle het die kundigheid, hulle het die vaardigheid, ons het universiteite met wie ons graag navorsing doen, as die tyd ons toelaat en ons het 'n geskikte of 'n regte plek waar ons hulle heen kan neem. En dan, ons het vroeger gehoor van early warning systems, wat is dit in Afrikaans? Vroeë waarskuwings. Dit is nou die inligting wat julle kry, jy weet, die weather warnings en al die goed. So is baie belangrik dat julle op hoogte bly van die vooruitskattings, so dat julle weet wat om wanneer te verwag en nie onkant gevang word. So dit is nog iets waarna die boere sal moet regtig begin kyk. As julle nie toegang tot enige sulke goed het, die ons is daar, so ons kan reël dat julle e-posse kry of dat julle WhatsApps kry, en ek is seker dit is die geval alreeds, dat julle is in kontak of julle het toegang tot hierdie tipe inligting. En dan vennootskappe, om het sterker te maak. Dit is baie belangrik, want ons as Farmer Support and Development, Extension and Advisory Services, ons alleen gaan nie vir julle bring waar ons julle graag wil hê en waar julle graag wil wees. Dit is belangrik dat ons met die industrie saamwerk, dat julle beskikbaar stel wanneer daar nuwe geleenthede na julle kant toe kom. So, ja, in kort is dit maar wat ek wou sê. Ek weet, almal die boere is vertroud met wat ons doen, maar dit is belangrik dat julle weet, dit is nie net ons, dit is nie net Departement Landbou nie. Ons het vennote en ons kan vir julle toegang faciliteer tot soveel meer. Maar julle moet ook initiatief neem en julle moet besluit wat dit is of watter pad dit is wat julle direction is, sodat ons vir julle daar van en af kan verder vat. En dit is in 'n netedop dit. Baie dankie, Bretton. Dankie. Is daar enige vrae vir Bianca uit die gehoor het? Any questions for Bianca?
Not. Yeah. Oh, got one. Okay, Bianca says there's a balance between the agricultural answers and the political answers. So I'm sure that we can work something out when we're going to enjoy a nice bright chop, Karoo lamb chop just now. Bianca, thank you very, very much. Yeah, ladies and gentlemen, we've come to the end of our very first Siyabonga Day. I think I really enjoyed it. I learned a lot. I really hope that everyone who tuned in online learned a lot. Ek hoop dat julle, die boere van Beaufort West, ook baie geleer het. En laat ons die gesprekke losmaak. Laat ons sien wat se behoeftes is daar en hoe kan ons help. Ek wil graag op hierdie stadium net vir meneer Pierre Vivier van Standard Bank vra om net vir al ons sprekers net 'n geskenkie te oorhandig. Hy kan maar sommer vir ons nader kom en dan net vir die sprekers elkeen 'n geskenkie gee. En online Porsche Matlobo said learning so much. En ek dink om hierdie dag af te sluit wel eerstens nou met 'n lekker Karoo chop daar buite en dan met dit wat Porsche sê learning so much is vir my wonderlik. Ek hoop dat elkeen van u wat hier was vandag baie geleer het en ek wil graag al die sprekers vorentoe nooi. Ek gaan vir meneer Pierre Vivier vra om net 'n geskenkie aan elkeen van julle te oorhandig. Ek kan julle sommer daar by die banier bly. Ons wil sommer net 'n fotootjie neem. En meneer De Beer van Tilplaagte. De Bruin, meneer De Bruin van Tilplaagte, is hy hier? Can I just have an indication where he is? Okay, daar is hy. I think Mr. De Bruin wil dalk net ietsie sê namens die boere van Beaufort West. If we can just give the mic to Mr. De Bruin there, Claudine. Ons gaan nou 'n foto neem. We've reached the end, but I just want to, Mr. De Bruin just said he wants to say something on behalf of the farmers of Beaufort West. Ja, goeiedag almal. Molweni, ja, nee, dankie Bianca vir die een, ek sal jou kry. Dis nie, ek sta net hier om namens al die boere dankie te sê. My Afrikaans is baie beperk vanoggend. My quota is eintlik tot en met donderdag. Nou gaan dit moeilik. Maar daar is 'n woord in Afrikaans wat hulle sê kennis is mag. I think this is the correct way that I can sum this up. The knowledge that we got here today, we can reach out to generations and generations. We might not have money, but the knowledge that we have is not even, money is not even equivalent to it. It's more than money. By that, I would like to say, baie dankie aan die sprekers. Dr. Tupisani het nogal iets mooi hier gesê. Ek sukkel net om dit aan mekaar te sit, dat dit is 'n politieke probleem en ons het landbou antwoorde. En toe sê hy mos nou mooi duidelik vir die ander spreker hier, jy kan nie 'n kar koop en omry dan assuransie gaan soek nie. I mean, who wants to know more? Thank you so much, Doc. En al die sprekers wat hier gekom het is, ek weet nie, Beauty Mogwame, ons noem maar die Queen. Mr. Greef, ons was daar by Grootfontein gewees. U het precies uiteengesit wat daar aan ons gesê was toe ons daar was. Luister hoe praat die Xhosa sprekende perd nou Afrikaans.
Hartelijk dankie voor wat u voor ons bedoel het vandaag. En dan die meneer Van Heerden, rustig. Ik zal somtijds met die kennis wat die in ons gegeet, ik zal zelfs veerters aan mensen verkopen wat denk hulle, nee, dit is bande. Die way hoe jy die consortium aan ons verkoop het. Die landbouw mensen hier plaaslik, as die landbouw provincie hier is, wees verseker jy het 'n kantoor wat werk hier. The agricultural office means a lot to the farmers. That you can guarantee. They keep us enlightened all the way. Where you know we've got a backlog of education. That one we can't deny. But because of their presence, we talk like as if we are educated because they keep us enlightened. Thank you so much for their presence here. And thank you for the province for always selecting quality people when you bring something to us. By that, in short, thank you very much. Thank you very much to everyone that tuned in. Baie dankie aan die gemeenskap hier van Beaufort West. Dit was regtig 'n voorreg om hier te wees met u vandag. En ek glo dat as ons hierdie skaapchoppie nou geniet vanmiddag, dan as ons huis toe ry, dan ry ons in die moederhuis toe. So baie, baie dankie. En ons sien die volgende week van regstreeks vanuit die Kaap uit, daar by Grassy Park, by die SPCA. Please tune in. It's going to be all English. It's going to be for small urban farmers, and we look forward to the second Siyabonga Day next week, Friday, from 10 o'clock. Baie, baie dankie aan die span hier van Yeah Baby, Food from Zanzi, Standard Bank, vooral nogmaals die Departement van Landbouw in Weskaap. We really appreciate what you are doing for the farmers in this province, and baie dankie, geniet die dag verder.